Dames en heren, ladies and gentlemen, good morning. A warm welcome to each and every one of you here, also to all our online viewers. Baie welkom. We are in the heart of the Cederberg, Clan William. En dit is regtig lekker om terug te wees hier in my ou skoolsaal. It's really a privilege for me to be here. Ladies and gentlemen, this is our third Siyabonga Day. We've had one in Beaufort West 2 weeks ago on the 2nd of October, and then last week we had one in Grassy Park, very, very successful. And people always ask, why Siyabonga? In Siyabonga in Xhosa means thank you. Dit beteken dankie. En ons hele idee is om te sê dankie vir die boere, dankie vir allemaal binnen in landbouw, vir wat julle doen. En ook vooral vir ons kleinboere. Dit is ook regtig 'n voorreg om vandag hier te wees. Dit is vandag Wêreldvoedseldag. It's World Food Day today, the 16th of October. En julle wat hier sit vandag is die voedselprodusente vir vandag en vanmôre ook. En it's really an honor for me to be here. To all our online viewers, this day is mainly going to be presented in Afrikaans. When we had the first Siyabonga Day in Beaufort West, we also presented in Afrikaans, and one of the farmers came to me and said, you cannot come to the Karoo and come and speak English with us. En ek is doodseker dat die mense van die Cederberg sal ook vir my sê, jy kan nie Cederberg toe kom, en kom Engels praat met ons nie. So ons gaan vandag Afrikaans praat. But to our online viewers, please feel free to ask any questions in English. We will answer you in English. And we've got very capable speakers here today. I'm very proud of the lineup of speakers that we have here. So please do send in your questions. We really look forward to all these questions from all over South Africa and around the world. Dames en heren, Siyabonga beteken nie net dankie nie. Ons breek het ook op in akronieme, en ons sê in Engels, the S is for sharing, the I is for information, for better yields in agriculture, for the benefit of a next generation agriculturalist. And that's what we want to achieve with these Siyabonga Days. Ons wil regtig probeer om, as julle hier weggaan, dat julle met 'n boodskap sal gaan. Iets sal leer wat julle kan toepas, daar waar julle in die Cederberge boer, of hier in Klein William boer, dat julle sal teruggaan na julle plase toe, na julle grond toe, en dat daar iets sal wees wat julle vandag kan terugvat, om te maak dat julle beter oes te kry, meer diere produseer, beter produksie lever, en op die ou einde van die dag meer geld in julle sakke sal steek. So dit is wat ons probeer doen met hierdie dag. Baie welkom aan almal hier, to our online listeners, but also to the community of Clan William. Thank you for hosting us here today. It is really a privilege. I want to start to say thank you to our Heavenly Father. Jy weet, ons wat hier sit, ons is mense wat lief is vir die natuur. En ons moet vir die liewe Vader sê, baie dankie vir die voorreg wat ons het, om met die grond en met die diere te kan werk. En dat ons die voorreg het om ook vandag hier te wees, en 'n bietjie te leer, by mekaar te leer. En ons sê regtig, ons kyk eerst op en ons sê baie dankie vir ons Hemelse Vader. Dan die span van Agri Expo, the team of Agri Expo for putting this all together, amazing team. And from the council, the CEO of Agri Expo, the presenters, everyone that's involved in Agri Expo, baie dankie vir die moeite wat julle doen vir landbou in die Weskaap, maar ook in Suid-Afrika. En dan ons groot partner, die Departement van Landbou in die Weskaap. Julle weet, the Department of Agriculture is really a shining example of what the other departments in the rest of South Africa must do. Die span daar by Elsenburg, die mense op die grond, julle weet hier saam met Rihanna hulle werk, dis regtig uitstekende span mense. They really do their best for the farmers, regtig. En ek dink julle kan as boere van die Weskaap baie trots wees op die Departement van Landbou in die Weskaap. Hulle doen regtig baie. En ek weet, dit is altyd so dat mense sal altyd sê, ja, maar hulle het nie dit vir my gedoen, hulle het dat vir my gedoen nie. En soos Jerry Arries laasweek gesê het, ongelukkig kan hulle nie allemaal help nie, maar hulle probeer regtig. Hulle tees het om soveel as moontlik mense te help en met hierdie dag ook inligting deel te gee. Alles gaan nie net oor finansies nie, maar ook om kennis deel te gee, want kennis is maar op die ou einde van die dag mag.
So we are really privileged to be involved with the Department of Agriculture in the Western Cape. Minister Ivan Meyer was here this week. He was also in Grassy Park last week. He's on the ground. He wants to do more for agriculture. The hashtag vir die liefde van landbou, for the love of agriculture, he's really driving that. And ek weet ook vandag op Wêreldvoedseldag is hy hier in die Matsikama area. En hy doen regtig baie, baie werk om ook landbou in die Weskaap te bevorder. Maar saam met hom, together with him, Dr. Mogale Sebapetsa and his team at Elsenburg, really, they are just magnificent. The work that they do for the farmers in the Western Cape is really stunning. With research, development, farmer support and everything that they do, I think that we as farmers can give the Department of Agriculture a big round of applause. Baie, baie geluk aan die departement vir wat hulle doen. Kom ons gee vir hulle 'n lekker hande klap. And then to all our other partners, first of all, I want to start with our media partner, Food from Zanzi. You know, it's a digital, it's an online platform to give recognition to all the unsung heroes in South Africa, the people that was not written about previously. In Kobus Lawrence and Ivor Price, they started Food from Zanzi, and together with Dawn Numdu that's driving this, they are really doing exceptional work for the emerging sector and for the unsung heroes in South Africa, in the farming sector. So, en die span daar by Food from Zanzi, baie, baie geluk met wat julle doen, en baie dankie ook dat ons saam met julle hierdie pad kan stap. And together with them, they're also their digital partner, Yeah Baby. Ronel Lawrence is also here today. Ronel, warm welcome to you as well. Gerrit and the whole team of Yeah Baby, they've been doing magnificent work these last few weeks with us. And it's really, they can really be proud of what they are doing. Then also our other sponsors, we've got Standard Bank that's been involved with our information days for the last few years. Unfortunately, they are not here today, but our marketing manager, Eunice Hubert, is here today. So Eunice, baie welkom aan jou hier, is ook lekker om vir jou hier te sien vandag. Also to Oasis Water, they're also a partner of us for quite a while now. Oasis, baie dankie vir julle betrokkenheid ook hier. Dan al ons sprekers, dit is... Ek het gister uit iemand van my gevra, waar kom julle in al hierdie great sprekers? En toe sê ek vir hulle, wie julle daar so baie van hierdie mense, wat praat en wat boere daar bywoon, maar ons probeer regtig die beste ouens in die betrokke bedrywe hier kry. So ek hoop julle gaan die sprekers geniet vandag. Thank you to all the speakers that's here today. I really hope that you will take home a message from each and every one of these speakers. Baie, baie dankie aan ons sprekers. And then to our online viewers, I really hope that you will enjoy this day with us. Thank you for tuning in. Last week we had about 900 online viewers. So almal wat ingeskakel is by die huis, please ask questions. We've got more than capable speakers here to answer your questions today. This is our last year Bonga Day, so kom ons laat koke daar buite op die online platform asseblief. Dan laastens, maar nie die minste nie, die gemeenskap van Klein William, baie, baie dankie, Rihanna, aan jou, aan Augsburg, allemaal wat ingespring het om hierdie dag mondelik te maak. Thank you very much. We really, really appreciate what the community of Klein William has been doing, not only for Agri Expo, but for agriculture as a whole. Baie, baie dankie. En dan, ek is nou op my tyd, en ek wil graag ons eerste spreker voorstel, Toy Wessels. Julle sal sy biografie daar sien. Wie is Toy? Hy is tans, hy het te lang pad gestap in die graanbedrijf, maar ook in die veebedrijf. Hy ken hierdie wereld baie goed, ook een oud president van Agri Expo. En Toy is tans die man wat in beheer is, van baie van julle het al gehoor van Nampo, die groot Nampo, die grootste expo, landbou expo in die suidelike halfrond, en Toy is die man wat dit, saam met die span by Graan SA, dit drywe daar, en een man wat geweldig baie kennis het in die graanbedrijf, en ons het dit gepas gevind om ook vir Toy te nooi, om een bykie te praat oor wintergrane, want baie van julle saai haver hier in die wereld, baie van julle saai een bykie rog en korreling en hierdie goed, en dit is als grane daar, en Graan SA is die manne wat die kennis het oor die graanbedrijf, so ek stel graag aan die woord Toy Wessels. Kom ons gee vir hom 'n lekker hande klap. Uh,
Ja, goeiemôre, dames en heren. Dankie Bruiten, ik weet niet van die goeie sprekers hier, maar ek gaan my teë sit om vanoggend 'n bietjie vir julle te praat met julle oor wintergrane en dan spesifiek oor haver en weidings, want ek weet hierdie kant is dit 'n uitdaging en die graanbedryf bly vir ons 'n uitdaging, maar dit bly maar ook die deel van ons landbouomgewing waar ons is. So ek het 'n paar skyfies opgesit wat ek vir julle gaan wys, maar belangrik is julle moet notas maak en vir my vra en dan kan ons daaroor gesels. Die eerste ding wat ek dink as jy met grane wil boer, nou of dit koring, korog, haver of weidings is, as ek praat van grane dan gaan ek nou hierdie 3, 4 by mekaar gooi. Die hou van records. Ek dink die hou van records is vir ons uiters belangrik en dit moet vir jou as boer ook uiters belangrik wees. Jy moet vergelyk 2020 met 2019 met 2018 met 2017. Die hou van records is vir my absoluut baie belangrik. En ja, dis ook die records wat jy hou, moet jy kan vergelyk met jou buurman. Ek bedoel as jy sien jou buurman haal dan 'n groter oes af as jy. En jy het nie records nie, maar hy het records, hoe kan jy dit met mekaar vergelyk? So die eerste punt van boerdery is die hou van records. En dit beteken, al moet jy oupa en oupa grootjie se records gaan uitgrawe, dit is nie vir nie daar nie. Hulle het ook goed reg gedoen, wat ons net moet navolg en doen. So die hou van records is vir my baie belangrik. Die tweede baie belangrike punt is, ken jy jou plaas, ken jy jou grond? Soos wat ek toe vandag hier staan, weet ek nie waar jy boer nie, ek het die idee van die gebied, ek het die idee van die reënval, maar wie ken jou grond en jou plaas beter as jyself? En as jy twyfel, dan gaan jou pa of jou oupa of jou oom of jou buurman die grond of die plaas ken. En dis baie belangrik. Die belangrikheid van jou ken van jou plaas, is dit 'n veeplaas, is dit 'n graanplaas, is dit 'n koringplaas, is dit 'n plek wat ek moet haver en weiding saai? Net jy gaan dit weet. Ek kan dit nie vir jou sê nie. Ek kan jou help as jy presies weet wat dit is. So dis vir my baie belangrik. En as daar dan ook geleenthede kom waar plase op die plasstelsel of die beskikbaar gestel word. Elkeen van ons het verskeie liefde. Party is baie liever vir vee, ander is weer lief vir saai. Kry die plaas, of probeer die plaas kry waar vir jou liefde is. Ek sê altyd, as jy lief is vir dit, sal jy sukses daarvan maak. Die volgende punt is, weet ek die reën van gemiddeld? Weet ek hoeveel het normaalweg die afgelope 5 jaar hier in die gebied moet reën? Hoeveel het ek gekry? En Emil, dis een van die faktore in die graanbedryf wat ek en jy geen beheer het nie. Ons kan alles doen, ons kan herte kunsmis gee, ek kan my plaas ken, ek kan records hou. Maar reënval is nie in ons hande nie. Maar ek moet daarvolgens boer. As ek die reënval gemiddeld nooit in aanmerking wil neem nie, as ek dit nooit wil daarna kyk nie, gaan ek 'n fout maak. So, dis vir my die eerste 3 belangrike punte is, weet ek die reënval gemiddeld? En ja, ons spot altyd aan die Suid-Kaap, as dit moet reën, dan kry hulle te min reën. En as dit in oestyd nie moet reën nie, dan kry hulle weer te veel reën. So dit help nie, jy probeer die reënmeter miskyk of skeef hou nie, kry maar die gemiddelde reënval en dit sal vir jou baie help vir beplanning. Die volgende skyfie wat ek vir julle wys, is vir my die belangrikste in 'n graanboerdery, die noodsaaklik van 'n begroting. Nou ek beklei baie by my huis ook, jy weet, die vrou het ons altyd 'n begroting hier, want as die melk op ons bedryf gaan melk gekoop word, en as daar is een specialist op die skoene, dan is dit, ek sê altyd een specialist, nie een specialist, jy het nie nodig het nie, maar nou ja, ek sien die achterknik hulle koppe wat my vrou ken, maar een begroting is vir my baie belangrik, en hier wil ek een rikkie stilstaan, jy het inkomstes en uitgawes, en asseblief meneer en dames, ons moet ons nie bluf met uitgawes en goed sit wat nie, ons nie daar wil sit nie, daarom moet ek bijvoorbeeld, baie ons sit uitgawes, maar nie salarisse nie, jy moet ons aan self ook aan die lewe bly, jy moet aan ons jou self in rekening en jou
krag rekening moet jy betaal, so moet vir jou salaris in wees. Dit help nie, jy doen een begroting en daar is nie salaris in nie. Nou kom ons begin eerstens gauw by koring. En as ek indikasie krijg, wie plant een bykie koring in die gebied van die manne wat vanoggend hier is? Is daar een paar wat een bykie koring plant? Nie eindelijk nie. Want het is nie die gebied nie. En ek weet, en ek het vanoggend uitgevind, die naaste silo wat jylle kan lever is Graafwater. Tensy het in een klein meelenaar verkoop. Nou kom ek sê net vir julle, as jy wil koring plant, ek gaan net gauw bykie by koring en dan gaan ek baie meer tyd in haver en weiding spandeer. As jy wil koring plant, het jy een plus wees en ek rond die getalle af. Jy het so 3800 rand nodig vir kunsmis, vir chemie, diesel ensovoorts, insetkostes, saad en dit, as jy het wil recht doen. Maar dan jy vaste kostes, jy het een trekker, jy moet een trekker om te kan koring plant, jy het een planter nodig, jy het een spuit nodig, jy het een trok nodig. So jou vaste kostes om 'n hektaar koring te plant, in hierdie gebied, en ek het baie van die syfers met Kaap Agri geverifieer, is so 6800 rand per hektaar. Dis baie, dat ek nie een groot stroper en een groot trekker, en so nie maak het dan die basis goed om koring te plant. Nou op hierdie oomblik, soos ek vanoggend met julle praat, en jy kyk na Safex, waar die koringprys op is, is hy so 4950, so ek kan so 4200 rand in my sak steek, vir 'n ton koring. Sê nou maak al 2 ton af, waar die gemiddeld is in die Graafwatergebied, en met die goeie reen van jou, lyk het nogal so, kan ek 8400 rand een ton in my sak steek, waarvan 6800 rand inzet is. So daar is so 1400 rand wins vir my, om koring te produceer. Maar dan moet ek 2 ton afhaal. En dan moet ek die kostes hee, en die implemente hee om het te doen. Want sodra jy gaan om alles te hier, en jy wacht vir die bierman of jou te kom plant, wanneer gaan die by jou kom plant? Eers wanneer by hom klaar is. Wanneer gaat hy by jou kom oes? Eers as by hom klaar geoes het. En dan is jy oorgelaat aan faktore buiten jou beheer. So, dis wat koring aan betref. Maar kom ons gaan na die ander een toe. Havers en weidings. En ja, as jy haver vir weiding wil saai, het jy ook insetkoste nodig. Maar dis baie minder as vir koring. Ons kom so op so 3000 rand uit. Dis saad, kalk en gips, bemesting, chemie, plaag en swam, los arbeid, bykie klipperry, bewerkingskostes. Maar meneer, om haver te saai, ja, betek jy, stoor het uit die genie kunstmis nie. Dan gaan jy nie weiding kry wat jy bedee nie. En jy het dan ook vaste kostes, nie? Jy het dan ook een trekker, en een strooier, en een eg, of een ding om toe te krap, so jy het vaste kostes daar, van ons praat van so 1500 rand, so ons sê om haver of weiding te saai, gaan jylle in die gebied so 4600 rand per hektaar kos. Sê 4,5, 4500. Dan moet jy redelijk gemakkelijk wees, jy die bykie salaris goed vir my ingesit. Nou ja, ons kan die haver vat en oes, en dis oudse haver, dan kan ons kry, teen 2 ton, kan ons so 3700 rand per ton kry, hulle sit by, boor het hier by jylle te kom haal ook nogal, want hulle is baie erg oor die ontbijt haver, so jy kan so 7400 rand kry, vir die haver. Maar kom ons kom nou miskien meer na jylle gebied toe. En ek het vanoggend net al met die lana net so vinnig dit geklank. Nou saai ek haver, maar iemand of iets moet vir dit betaal, want dit kost my geld. Veronderstel, ek hou 6 skape op 'n hektaar aan. Dit lyk is min of meer die gebied. En nou praat nou nie van 'n hektaar wat niks sê, ek het nou haver geplant. Haver geplant vir weidings, want ek het skape en ek wil my lammers mooi dat maak. Nou werk ek op 6 skape per hektaar uit, en kom ek sê, ons plant 10 hektaar. Ek plant 10 hektaar in haver, nou die 10 hektaar, maal met die 4600 rand per hektaar, gaan my so 50.000 rand kos, dat ek als recht gedoen. Dan is die 10 hektaar 50.000 rand. Nou het ek 6 skape per hektaar, so ek sit 60 ooie in die kamp. As ek 35 lammers kan verkoop, teen 1500 rand per lam, Janiek nik sy kop, wat die prijs nou goed is, dan kry ek so 52.000 rand in. Maak het nog 35 lammers oor, want elke ooit dan tenminste een lam, kom ons sê die tweelinge maak op vir hier en daar, wat ene keer dit maak nie. En ek in die ooie, so sien julle in hierdie gebied, as jy haver recht saai, maar met die rechte kunstmis, met die rechte chemie, spuit die grasse uit, maak skaapboerdery die som baie goed. Maar sodra jy jou haver saai, en nie die nodige
rechte voorbereiding doen nie. En jy wil nie 4,600 rand, met aanhoop die 10 hectare, en ek gebruik soms aan mekaar 10 hectare as jy denkbeeldige prentjie. Ek wil nie die 10 hectare recht behandel nie. Nou kan ek net 2 skape per hectare aanbied, nou kan ek nie 60 ooie aanbied, maar net 20 ooie, omdat hulle te vinnig het opeet, want daar is meer gras, en daar is meer onkruid, en as die kunstmisse geen nie, so die haver wil net groei, en hy bly geel, en die haver is vol roes, ek het hom nie gespuit nie, op die later nie, dan gaan die skape om ek wil eet nie. Dan jy 20 ooie, dan moet ek 35 lammels kry, vir die 20 ooie, en hoe dan? So die belangrikheid net is, as jy weidings en haver saai, in jou begroting, is het belangrijk dat jy die rechte goed doen, en dat waarborg die somme vir jou, dat as jy dit recht doen, en die weiding is recht, met die reenval wat ons kry, dat jy dan die jou vee, dit sal kan betaal. Die volgende een is, die belangrijkheid van grondmonsters. Nou ek het gaan uitvinde, ek bedoel, ons kan nou, kunstmis is dier, chemie is dier. So ek dink is belangrijk, of jy haver of weiding saai, of grane wil saai, laat ontleed jou grond. Ons sê altijd, om te meet, is om te weet. Jy kan regtig die sakkie kunstmis gaan vat, en het gooi in die grond, het het nie nodig nie. Julle daar kon jy deswaar die teegpad uitgegooi het. Dan mors jy die geld. En om kunstmis monsters te neem, die kunstmis, maar dit kan jou 6 rand per hektaar kos. Dis goedkoop, dis min geld. Maar jy moet, al is het net weidings, vind uit wat se kos kort jou grond, en gee om die kos, dan gaan jy baie spaar. So om te meet is om te weet, is my baie belangrik. Maak die saak wat jy wil plant nie. Die volgende item is, wat om te plant. Nou hier waar ek staan, is het makkelijk om syfers vir te sê, maar jy weet wat op jou plaas wat jy wil plant. Wil jy koring plant? Werk gas? Ek dink dit slat nie een canola gebied hierdie nie. Werk haver, werk weidings, en as jy sê ja dit werk, dan moet jy dit laat werk met die inrigting wat jy tot jou beskikking het. En ek sal net of julle wees, dis nie so moeilik om die goed te doen nie. Jy moet dit net recht doen. Baie keer doen ons die goed als, en ons staan vroeg op en staan laat op, maar op die ouwe, die einde van die maand, wil die somme nie klop nie. Dan moet ons dan kyk, het ek by my begroting geblei? Want dis een ding om my begroting op te stel, en die ander ding is om het by jy te blei. Dis die uitdaging. So, jy self moet besluit, en dis drie van die, ons sê altyd, what, where and when. Nou, die eerste is wat. Wat om te plant, gaan ek nie vir jou sê nie, jy moet dit sê. Dit is net so, goed, ek gaan nie vir jou sê, jy moet met marino of met dit doen nie, of een vleismarine boer nie. Jy boer waarvoor jy lief is. So jy boer wat, en jy plant wat jy graag wil doen. Die volgende verskuiving is, where, waarom te plant. En dit is baie belangrik, dat jy jou plaas vat en gaan sit, en karteer jou plaas. Al vat jou plaas, jy trek het in blokke, en jy sê, hierdie blokkie weet ek, gaat haver goed doen, hier gaan korig doen, hier moet ek lucerne saai, want hier is miskien een bykie meer, hy is nader aan die rivier, miskien een bykie koeler grond. Dit help nie, jy gaan plant op hellings, waar het warm is, haver en die brand dood nie. Dat jy nie inkomste daarvan is. So, jy moet gaan besluit waar om wat te plant. En dis nie te sê dat jy jou hele plaas onder die selfde kommoditeit moet plant. Sublief nie. Jy moet sekere gebiede, sekere as ons na die saai gebied in die Swartland en in die Suidkaap oefenbij gaan, weet die boer precies, waar plant die gas, waar plant die nie gas nie, waar plant die koring en waar plant die canola, en daar sekere streek op een boerse plaas, en ek weet of julle gestaan, dit was so mooi geweest, Alfreda Mars was gestaan op, VIA was een program geweest, Leef na aan die grond, vir die liefde van die land, en sy daar, ek ken die plaas Middelpos van haar, uit my kop uit, en die dag, toe sy so toe kom, as ek van die eerste wat daar saam met haar dat deurgevat het, nee. Maar Alfreda weet precies, waar kan sy gas plant, waar kan sy canola plant, en waar hou sy skaap aan. En sy het gestaan ook gesê, dit is nie een beestplaas nie, hy is te klein, en sy doen baie beter met haar skaap daar, en met haar graanvertakking. So, jy moet weet waarom wat te plant, dit is my baie belangrik. Dan die volgende een is, wanneer om te plant. Dames en heren, en ek dink hier maak ons baie allemaal een fout. Daar is sekere optimum tyd om te plant. En jy kan nou haver plant vroeg, dat jy vroeg kos,
en jy kan haver laat plant, dat jy laat kos. Nou, ek sê altyd baie keer vir haver en weidings, is het goed om vroeg, middel en laat te hê. Want ek en jy weet nie of het reen gaan afbreek of het nie gaan afbreek nie. So jy het vroeg weiding, jy het middel weiding en laat weiding. Maar om haver en weidings te gaan plant, die laaste week van juli maand, is riskant. Dis draak koud, niks wil groei nie, die goed wil nie opkom nie. So jy self moet jou plaas ontleed en sê, wanneer om te plant. Ja, miskien is die reen nog nie daar nie, so ek plant nie in die droge grond nie. Maar meneer, ek het een optimum planttyd. En in die grane, in koring en gags, selfs haver, is daar optimum tyd van wanneer tot wanneer sy beste ontkieming plaasvind en daar inrichting is by die departement en by al die proefplaas allemaal beskikbaar. So, wanneer om te plant is baie belangrik. Dan, die volgende een, is die doel van die aanplantings. Ek en jy moet besluit, waarvoor wil ek dit aanplant? Vir oes, wil ek die haver oes, van haver verkoop, wil ek haver hooi maak, en die haver behal of myself hou? Want dan net, nee, het is makkelijk om te sê, ek saai die haver en ek hou het myself. Maar myself moet vir die 4600 rand die hektaar betaal. So myself se skaap en myself se bees moet het regverdig. Of ek moet het verkoop aan my bierman of aan die koöperasie, want ek moet ons dan van die kostes teruggeef, anders te wagen jou salarisse en jou kracht en die rekening betaal moet word. So, jy moet besluit, as ek hierdie wil ek het oes, as ek hier bykie koring wil plant, moet ek het oes, het ek iemand wat het my graf water toe kan ry, en jy weet, is my middel daartoe reg. Is het verweidings? Meneer, as verweidings is, dan moet ek vee hee wat het rechtvaardig of verhooi maak. Het ek een mark daarvoor? Ons sê altyd, het is makkelijk om te sê, ek wil dit verhooi maak. Nou maak allemaal hooi. Wie gaan nou koop? Nou is die prijs onder in die grond. Ons het nou net daarover gepraat, weet die gags op die oomblik, daar staan een verskrikkelijke groot gags oes in die Kaap. Het is nou Swartland en die Suidkaap, Oeverberg, tot op Albertina, Mosselbaai. En met hierdie COVID, was daar maar so, jy weet, drankwinkels was nou verlangtijd toe. So bier het nie gedrink nie. Daar is een totale oorskot. Die gasprys gaan duik, want ek bedoel, daar is te veel. So, en jylle weet allemaal, as daar te veel lammers by jou veiling is, daar is die prys af. So, hooi maak is een goeie ding. En wat ons deesde uit die graanbedrijf vir die baie ouwens sê is, probeer vir jou mark voor die tyd kry. Ek weet, hier is nou baie boere in die Swartland wat hulle strooi baal, maar hulle het voor die tyd een contract met een voermaatskapie of een voerkrale wat ek soveel het baale by hulle vat. So hulle weet, ek het een mark. Maar net om die goed te plant en sê, nou maak ek hoop ek kry een mark. Is baie gevaarlik, want die hoop moet die insetkoste betaal. So vir my is het belangrik, die doel van die aanplanting. Jy moet voor die tyd besef, oes, weidings of een hooi maak. Die volgende skuifie is daar een mark vir wat ek wil plant? En ek het nou net so vinnig daar aangeraak. As ek 100 hektaar haver plant vir weidings, en dan moet ek hoeveel omtrent 600 ooie hee, om die getal lammers te gee om dit te regverdig. Het ek dit? Het ek die getalle vir wat ek haver plant? Of wat gaan van die ander haver word? Of wil ek die helfte hooi maak? So, dis belangrik dat as jy gaan besluit, ek wil die onkoste van 4600 tot 5000 rand per hektaar aangaan. Het ek een mark daarvoor? Het ek die vee daarvoor? Of jy weet, dit, ook, ons kan nie in vandagse tyd net kostes aangaan. Net om kostes aan te gaan en ek het nie een plan om dit terug te kry nie. So dis vir my belangrik, die mark daarvoor. Ons, net interessant, daar in die Suidkaap, in die Heidelberg, Riversdal, Swellam omgeving, plant hulle koliander. Maar jy kan net koliander plant as jy voor die tyd een contract het. So ek wat nou sien, my bierman plant koliander, ek wil ook nou koliander plant. Ek weet wat ek moet daarmee maak nie, want jy moet een contract voor die tyd hee. En dis baie van hierdie hooi maak ook, jy weet, baie hooi mense verkies een contract vooruit. Ja, jy moet hom so teken dat as die reen nie na jou toe gekom het en jy het vir hom sê, ek sal jou ek soveel het behalig gee en te realiseer nou nie, dat jy jou losmaak van een vaste contract. Maar as jy die bale het, dan weet jy, ek het een bron van inkomste. Het is net so goed,
een hooi contract is voor niks anders dan een silo wat staan op graanwater, want die weet ek in my koning gaan ingooi en ek het iemand wat het koop nie. Maar pas op om goed te doen en te maak en ek het nie een markt daarvoor nie. Vir eie gebruik wil ek ook een bykie bestil staan. Ons kan nou baie keer sê, ek gaan nou hierdie goed plant vir my eie gebruik. Maar vir my eie gebruik moet vir my eie gebruik betaal. En ek kom allemaal terug naar die betaal toe. Iemand moet recht staan vir die kostes wat hy gedoen het. Ek het na die dag die argument gehad met de boer in die Swartland wat sê, hy gaan nou sy skape tot niet maak, want hy het nou in hierdie droogte tyd om bankrot gevoer. Meneer, maar jy het elke hektaar vol koring en gas geplant. So daar was nie hektaar vir jou vee uitgesit nie. So, dit is nie die skaapse skuld nie. Dit is jou bestuurstelsel wat die fout is. As jy 100 hektaar minder geplant het, was daar miskien weidingsvrye skaap gewees. So baie keer sê ek, wie en wat gaan betaal vir die uitgawe? Jy moet die besluit neem. Jy kan nou sê, ek voel my bankrot, ek gaan elke tweede dag koöperasie toe, moet net gaan voer optel. Maar gaan kyk of jy dan nie jou bestuurspraktyke op die plaas verkeerd het, daarom dat jy op die koöperasie moet gaan boer nie. En ek sê saam, as jy jou skaap moet aanhou uit die koöperasie so voerstoor uit, daar is om klop glad nie. So, dit is vir my baie belangrijk, vir eie gebruik moet ons net besop, dat daar altyd iemand is wat jou moet help betaal. En een van die, van my laaste skuifies wat ek wil sê is, omring jou met kundige mense. Mense in daar is die departement landbou met goeie proefplase. Ek sê altyd, gebruik die kennis van die kunstmis ou. Want dat hy maak een bykie geldkies as hy aan jou kunstmis verkoop, daar is vir hom sy presentatie in. Gebruik die kundigheid van die ou wat jou groot monsters doen. Gebruik die kundigheid van die vee ou. Gebruik die kundigheid van die boer. Gebruik die kundigheid van die oom wat in die ouwe thuis is, wat vir jou kan help. Hy het miskien die selfde omstandighede. Gebruik die kinderheid van die bieren. Ons is baie keer so, en by ons commerciële boere ook, jy wil met jou bierman praat, want jy is jaloers, en jy wil nie vir hom die recept gee nie, jy wil nie dit vir hom sê nie. Dit is verkeerd. Ons moet ons omring die kundige mense, en nou terugkom na Elfriede se gestaan. As jy nou mooi gaan luister, hoe sy ervaar is dier die bieren, toe sy daar kom, hulle wil nie met haar gepraat het nie. Hulle uiteindelik moet haar lelik gepraat. Dis nou haar beste mentors. Dis die mense wat vir help laat het, dat die goed op die plaase gebeur. So, ja, daar gaan mense met ander oor na jou kyk. Maar, die duivel daarmee, denk ek. Kom ons gaan uit en jy omring jou die kundige mense. En, by ons by Graan SA, ek self is in die perlkantoor gebaseer, as ek nie op bote wil by Nampo is nie. Of in bedaarstop by Nampo Kaap is nie. Maar ek sal vir jou iemand gee, jy weet, ek het een jong oukie daar by my nie perlik het door ek genoem, dis, baie van die syf wat ek vir oor die gee, hy vir my gegee. Dis belangrijk dat jylle ons skakel en ons weet jylle help. En ons hou die net op by koring en gas en canola nie, havels en weidings is ons doel. Ons het bijvoorbeeld een maand terug ook nou lupine groep gestig, een werksgroep oor lupine, want dit begin al hoe meer vir al die in eenderkuil en in die rooikeroe plant die manne lupine, en hulle soek kultivaars, en dis ons werk om te kyk, dat daar kultivaars kom van oorsee, want hierdie ou kultivaars kry roes, en hy wil nie meer werk nie. Morgen oma kry sy lupine kultivaar, wat in hierdie gebied in die Cederberg en Klein William gaan werk, en daar waar kan jy beter voeding vir een skaap prikkelvoeding kry, vir oe om op hitte te kom, as lupine nie. En dit is goed dat ons ten dierste moet koop, in plaas van mielies, so, by Graan SA is ons voortdurend op soek na nuwe kundigheid, na nuwe idees om graanboerdery volhoubaar te maak in Suid-Afrika. Nou, jy weet, jy gaan maar so baie deesdae, en ek is die laaste wat oor politiek en sulke goed wil praat, maar om kos op die tafel te sit, moet ons belangrike ding wees. En as jy hawig saai vir die oeie om te lam en vir die lammers, dan sit jy kos op die tafel. Via wat jy doen. So, Breiten, ek is recht vir vraag, maar voor ek dit doen, wil ek voor een paar interessante goed gaan doen.
Breit het volgende week gespot toe gekom, toe bring ek twee broode samen, brein en een wit broodje, toe sê, maar hier is broodjes voor ons voor ontbijt, saam die thee. Ek hoef nie bang te wees as ek aan brood kry nie, maar dit was nie my idee nie. En ek is nie gesponsord deur die mense wat dit is, ek het volgende vars gekoop, nee. En nou gaan ek sommer bietjie en ook luisteraars wat nou ingeskakel is, wat kos een brood? Wat kos hierdie broodjie? Sê, ek het vir hom R13 betaal vanoggend. Wit of bruin, R13, nee. Net interessant, hoeveel % van die brood is die koringprys? Van die R13? Gooi, raai, sê. 6%, wat is 6% maal 13? Waar is die man wat vandag somme kan maak? Is een bykie min. Kom. Graai. 20% van een broodse prijs, met aanhoud van hierdie R13, is R3 brood. R3 die koringse prijs. Die andere is transport, kracht, bakkers, afleveringskoste. So baie keer sê die mense die koringprys opgaan, oeh, nog aan brood die raak. Net 20% van die broodjie, sy prys, is die koring vir water. Nou kom ons gaan nog een paar interessante. Hoeveel broode, en dit is 700 gram, nee, dit is 700 gram broode. Hoeveel broode kan ek van 1 ton koring maak? Hoeveel broode van 1 ton koring? 1000 kilogram. Kom, wie gaan raai? Sê, waar is julle somme? Hoeveel broode van 'n ton koring? Want hou nou net gauw, kom ek help julle, as 'n brood 700 gram is, het ek 480 gram meel nodig, en ek het so 600 gram koring nodig, want so 70% van koring, as ek 'n ton koring het, het ek so 700 ton meel. Meel is mens 'n bietjie ligter as die koring. So kom ek om terug, hoeveel broode van 700 gram uit 'n ton koring uit? Jy my naaste is, gaan 'n broodjie kry vir die, om huis toe te vat. 1700, ek kan 1700 broode doen uit 1 ton koring uit. So, net vir interessantheid, as jy na die brood toe gaan, en ons lewe elke dag allemaal van brood, ons baie liefe brood, en dis ook om, ek ook so lyk, want ek hou van my broodjie in die oggend, is, ja, ons het 'n koringboer nodig, vir die brood, maar ons het 'n bedryf nodig, wat om maal, wat om bak, wat sorg dat hy vir oggend, en ek het hierdie op klein medium spaar gekoop, wat om by die spaar sy rak om aflewe, en dan is dit nie, dat die koringprys, hy het maar 20% werking, op hierdie R13 broodjie, maar daar is ander faktore, en jylle kan nou dink, om hom te bak, en as jylle nou een nacht jylle rechtig wil, gaan kyk hoe dit lyk, dan gaan jy na Mele toe, in Sasko, Bekomo, in Parel, of in Soutrivier, hoeveel vragte word ook, onthou as die Mele nie recht, reis nie recht uit nie, hoeveel beland ook in die afvalkant, so, Breiten, dames en heren, baie dankie, dis my story, oor graan en oor koring, en ek is reg as jylle enige tyd vraag, en vir al oor weidings, ek is enige tyd beskikbaar vir vraag. Baie dankie Toy, ek dink ons gaan ons volgende spreker in die woord stel, en dan gaan ons tydgever vraag van die vloer af, so jylle kan so lang een bietjie aantekeninge maak, en dan gaan ons die vraag van die vloer af vraag. Ek dink, kom ons geef vir Toy lekker aan een klap, thank you very much Toy. I just want to say we've got online listeners, online viewers and listeners, and Becky, Mabeni and Monica Nene wanted to know about English presentations. We are going to convert these Afrikaans presentations to English, and then we will also make that available online. So just so that our online viewers know, we will convert it to English and then put it online as well. So baie dankie daarvoor. Ja, ons is op tyd, ons volgende spreker is dan Jannie Fourie. Jannie is a man who is really
with his heart and soul in the wool and sheep industry. Jannie is regtig 'n man wat baie doen vir die skaap en wol bedryf. En ek en Rihanna het lank hieroor gepraat en ons het gesê, Klein William het nie baie wol skaape nie. Of die Klein William area het nie vreselik baie wol skaape nie. En dit is reeds hoekom ons vir Jannie voor hier het. Sodat hy vir die mense 'n bietjie 'n ander perspektief kan gee oor wolproduksie. Wat behels wolproduksie? Laat julle dit kan opweeg met die vleisskape wat julle tans aanhou en met die bokke wat julle en met die bees wat julle het. Ons sê nie julle moet in wol ingaan nie, maar ten minste gaan julle hierna 'n bietjie syfers op die tafel hê. Julle gaan weet wat wolskaapproduksie behels en vat dit huis toe, put it in your pipe and smoke it en Jannie, ons luister dan baie graag na jou. Baie dankie. Dames en heren, het is nou die eerste keer waar daar nou een glips kom op hierdie siabonga daar, en I want to apologize for that. Our next speaker is not Jannie Fourie. Jannie, ons is een bietjie haastig met jou vandag. Jy kan nog een bietjie jou notas maak. Ons volgende spreker is Niklas Slinger. Niklas is een man, een bekende rooibosteeboer in hierdie wereld. Iemand wat regtig een lang pad gestap het tot waar hy vandag is. En ja, ek dink ons kan allemaal baie trots wees op wat om Niklas en sy familie bereik het. En ek dink is 'n man daai wat baie regtig baie kennis het. En hy is een van die manne wat na sy buurmense toe uitgereik het. Soos toe hy net nog gesê het, jy weet, jy moet jou omring met die kundige mense. Jy moet met die mense om jou werk. Op jou eie, a man is not an island, sê die Engelse woorde. En dit is precies wat om Niklas gedoen het. Een man wat uitgestyg het, boos die omstandighede. En ons luister graag vandag na Niklas Slinger. Kom, ons geef vir hom 'n lekker hande klap. Ja, goeiemôre aan u, vanmôre hierso. Ek is, soos jy gehoor het nou, ek is Niklas Slinger en ek is werk daar, ek is besig daar op een rooibostee plaasie op Nadeusberg. Nou, ek eers vir julle vertel hoe ek dan nou aan die plaas gekom het, jy weet, hoe kom ek hier staan? Ek kan nie lees en skryf nie, nee. Maar dis hoekom sy hier staan en ek hier kan staan. Amen. So ek kan nie met die ding werk nie, maar wat ek vir u vandag wil sê, ek is van 1992 af op die plaas De Lille, het ek aangekom. En ek het die gevoel gekry by myself, ek het by die buurman net aan lands aangewerk, en daar het ek gevoel gekry, maar ek moet die plaas vir my koop. En toe ek uitgereik na die eienaar toe om die plek te gaan koop, jy weet ek, moet vir jy sê, ek knyp my nog baie oggende nie, om seker te maak ek droom nie, want ek het met 'n fiets daar by die plaas aangekom. En met 'n fiets het ek die man gaan vra om dan sy plaas, opsie te kry om die plaas te gaan koop. En soos die vorige spreker nou gesê, dis ook baie belangrik vir my, baie dinge nou gesê wat vir my baie help. Nou, wat gebeur as daai eienaar nie vir my geken het nie, sou hy nie dit gedoen het nie. Hy het gedoen omdat hy vir my ken, want ek het op die buurplaas 27 jaar gewerk. En hy was die buurman van die Trons. En hy is 'n snyman gewees. Nou, sodoende het ek dan 'n opsie gekry dan om die plaas te koop. Maar ek het met 'n fiets daar aangekom op daai plaas daai oggend. En ek het mis maar die ou stelsel moet vat, soos jy weet, ek het die lang pad moet vat, saam met die opkomende boer moet ek toe nou ingaan, en ek moet so vinnig as moeilik die grond op my naam kry, so dat die
als er een verband op de grond gevat kan worden, kan geld krijgen. Nou, zo het die dingen beginnen en dat het dan nou zo gebeur. En ik het in 1992, het ik dan begin op die plaats, met die boerderij daar. Nou, wat ik voor u wil eerst net gee rondom dit, is die uitdagings wat ons het, namens die plaatsen waarop ons kom. Die vorige eienaar het reeds die plaats gelos. En hy het reeds die plaats verlaat. En omdat hy die plaats reeds verlaat het, is daar een groot uitdaging vir jou wat daar aankom. Want jy moet nou sukses gaan maak uit die plaats uit waar daar nou, wat reeds die vorige ou weggestap het van hom af. En jy moet een sukses maak uit die plaats uit. En dis baie belangrik, dat jy bietjie moet die omgeving ken. Want om as jy die omgeving nie ken, nie sal jy dit nooit maak, omdat jy, die uitdaging is teen jou. Hoekom het hierdie man die plaas verkoop? Hy kon nie leven maak hierso nie. En hier kom jy aan en voel maar jy gaan een leven maak hierso. Nou so, dis die uitdagings wat ons vandag in die gezicht staan. Die plaas wat, die grond wat beskikbaar is, is grond wat reeds mense al gelos het. Nou daarom, wil ek so klein bietjie motivering vir jy gee. As jy op so'n plaas aankom, dan moet jy een mooi besluit kan neem. En jy moet kan uitvinde, hoekom jy die vorige eie naar die plek gelos? Lek jy nie selfe slag uit die trap, wat hy in is nie. So jy moet kan, want het is maar een teeplaas en het is een skaapplaas. Nou wat gebeur daar, ek sê nie, hy was verkeerd nie. Maar hy het op een klein plaasje van 2600, was het in die tijd in hektare. Hy op die hektare het hy om in 800 skaap aangehou, wat vir my te veel was. En plus teeplant en plus die skaap, dit was te veel. En met die, op einde van die dag, dan het die skaap jou plek uitgetrap. Nou wat gebeur as jy daar kom en jy begin nou om met rooibos tee te boer? Ons het nou mooi geluister na die vorige spreker, na die haver en rog en dit wat hy saai. Nou wat jy moet doen, die plaas grond moet jy kan ken. Jy het 3 dele grond op een plaas, of jy het 2 dele grond op een plaas, of jy het 5 dele op een plaas. Dit hang af. Nou my plek het miskien 3 dele in. Uit grond waar ek kan lupine saai, dan het die grond vir rog en dan het die grond vir haver. Dat die klein is bietjie grond vir koring. Maar vandat ons die proteïne ding ingekom het, toe kan ons nie meer koring saai in die area nie omrede. Ons het baie koring gesaai daar wel aan die sand, toe het gereen het. En toe kom die proteïne ding in en ons kan toen nie meer koring saai nie, want ons koring aan die sand beteken niks. Dit is voer. Daar het ons dit moet los. Nou kom jy aan die rooibos tee toe. Dus nou weer by die rooibos tee kom, toe begin ons met haver. Toe sê ons haver op die grond wat ons nou wil rooibos tee plant. Nou kom jy en jy besluit, nee, maar hierdie grond is nou goed vir haver. Hier gaan jy haver gooi. Volgende jaar gaan jy tee plant. Die volgende gedeelte is weer reg vir blauw rog. Soos ons nou sê, duike rog. Nou sê jy weer vir hom daar, maar dit is nou weer een diep sandgrond. Daar kom jy nou weer naar een ander deelie toe, wat nou weer een bietjie beter is, en daar sal jy nou weer jou haver sê en so en so. Wat gebeur as die volgende, jy kan ook nie jou haver die grond, jy moet hom oes. En dan kan jy ook nie te lang jou dieren op hom laat loopie. Want jy moet kompos in die grond kry. Nou laat loop jy die dieren te lang op die ding, en dan eet die dieren al wat een stoppeltje is van die grond af op. Nou al wat jy dan het, jy net die knol om onin te sit. En nou gaan jy miskien na rog toe, dan vind jy uit, maar die rog het een groter knol onder die grond. En dan krijg jy nou meer kompos ook in die grond, die selle tyd in die grond in. En dan eet die dieren ook nie, sy strooi nie. So jy krijg dan sy strooi ook in die grond in. So dis ook, daar is het ook belangrijk, dat jy dan daar besef, maar jy moet ook nou, as boer moet jy ook hooi kan maak, maar jy moet kan, hierdie dieren moet een sekere tyd, kan hulle hier op die grond loop. Maar wanneer jy geoes, wanneer dit oestijd is, wanneer dit geoes word, dan kan dieren nie in rooibos tee loop ten die tyd meer nie, maar dan eet hulle om.
So op jou lande waar daar misschien een goede grond in diezelfde kamp is, dan moet je hem heeltemal van die rooibos afskei. Maar je kan nie die dieren nou weer die stoppeland kry nie. Dan moet je een kamp maken, en dus soms is het die, heb je nie water in die kamp. Nou moet je besluiten wat gaan je doen, want je is met, daar met water in die kamp, om die kamp te skei. Want hier kan hulle nou nie meer lopen, hier staan rooibos thee, en hulle gaan die thee vreet. So, nou moet je die hele kamp uit weghou, dan moet je nou die goed daar sê wat jy hooi wil van maak, zodat jy die goed afstroop, en dat die stoppel oorblij, zodat je dan op die stoppel dan volgende jaar kan gaan planten. So dit is die type dinge wat jou baie in die gesig staan, wanneer jy op die plase kom, laat jy nie die verkeerde ding daar doen nie, en wat ook met skaap gebeur, jy kan ook nie dan jou volle getalle aanhou nie, want jy het maar, jy het 300 hektaar gevat en dit jy onder rooibos thee geloop plant. Dus ek wat 360 hektaar, 370 hektaar, die jy onder thee geloop sit, en nou, waar gaan die dieren heen? En dan moet jy jou dieren so min maak, dat jy kan, is dat die thee wat jy om nie in die kampen kan laat loop nie. Dan moet jy hom kan op die grond laat loop waar jy die lupine sê. Nou die lupine werk vir my weer baie goed. Daar geef my baie goeie ding. Ek sê die lupine, en ek noem die lane nou nat lane, jy weet. Nou sê ek op die lane, sê ek lupine. Dan gooi ek in die lupine by, gooi ek nou rog. Bietjie rog, maar is baie min. En dan sit ek een bietjie by, een bietjie haver, en dan sit ek vir alles, sit ek gaas by. Nou het ek al die dinge het ek binnen in die rog. Men binnen in die lupine het ek al die dinge gesit. Nou het ek een sekere tyd, dan vat ek die skaap en sit ek hulle daar in die lupine in. Dan eet hulle vir my al die, goed wat ek in die lupine gesit, eet hulle vir my uit. Vooral wanneer ek nou my lammers een bietjie boots laat, hulle moet een bietjie gooi. Dan sit ek my ooie daar in en dan eet hulle daar weile in die lupine. Vir een sekere tyd laat loop ek hulle in die lupine. En dan groei hulle mooi in die lupine, hulle eet van my allerlei goed uit die lupine uit, so dat ek op die einde van die dag in die lupine oor het. En wanneer hulle die lupine beginne eet, maar is een sekere soet lupine vir ding wat hulle eet, die later. Nou wanneer hulle om beginne eet, dan vat ek hulle uit. En dan stroop ek dan nou weer die lupine vir my versaad vir die volgende jaar. En wat dan ook is, jy die lupine grond, geef vir jou volgende jaar, geef die kamp vir jou baie mooi opslag, gras. Terwille van die lupine wat jy die vorige jaar dan daar gesaai het en dan die skape ook geneig. Hier februari maand dan grawe hulle nog daar en kyk hoe lupientjie en hulle tel hem op en omdat hulle vandag een gekryd, soek hulle morgen ander een en so. Maak hulle ook skoon en daar kom ek volgende jaar in die lupine op. Nou ek is ook, ek het ook een paar volstruise daar op die plaas. Nou jy sien, waar een volstruise op die plaas is een baie moeilike ding. Daai. Al die drare moet jy in elk geval een hoogte loop span, wat ek nou wel gedoen het met hulp, wat ek net nog noem. Nou jy weet die volstruis is een ding wat nou weer ook sade eet, so daar bly min oor. Nou is jy, as om hierdie zwak jare, wat ons nog gehad het hierdie, van 2014 af tot nou toe, of van 2013 af tot nou toe, daai graan kan jy nie oes nie. Nou sê jy al reeds een probleem. Daar gaan nou muise kom, of daar gaan nou een ding gebeur op die grond, want die saad gaan daar val, en jy moet volgende jaar thee plant daar, en dan gaan die muise jou plantjies eet, en al die dinge. Nou, probeer jy die volstruis, myne is so, ek kry nie makkelijk by hek deur. En wat ek met hulle doen dan, gooi ek nou so bykie mielies daar vana, tot daar by die hek in, en dan begin eet hulle nou daar in die mielies, en dan kom hulle deur as later in 'n ander kamp. Nou so skuif ek hulle nou maar na die kampe toe. Nou dan eet hulle nou die haver op, dat jy vir die volgende jaar as jy daar kom, dan het jy nie probleme met haver wat opslag daar, vir jou gee in jou thee, en jou jong theeplantjies nie, want die volstruise het al jou pitte opgetel, wat daar op die grond is. Dit is die voordeel wat jy het, as jy nou volstruise het, en jou jare loop raak so, dat die reen nie, dat jy nie met die oesmachine by lane kan kom nie, en jy jane maar die skape in, en loop trap die skape met in die grond in, en maar as jy na die skape uit te vang, jy sê volstruis in, dan maak jy volstruis om finaal skoon. So dan het jy nie een probleem wat dit betref. So,
So dit is die dinge waar ek geleer kom, want jy weet, en wat ek vir jy moet sê, jy weet, dit is nie makkelike tye nie. En ek het die plaas begin afbetaal, en ek het op die einde van die dag klaar betaal op die ou stelsel. Ek het hom klaar betaal, en, het, en daar kom Paterman Landbou toe nou in. Nou het jy seker gesien, het nou store gesien daar op die plaas, en die dinge daar op die plaas gesien. Nou jy weet, die achterstand van my was so groot, die achterstand ek hier raak gesien nie. Weet, ek kan nie nou vandag geloof dat ek die achterstand nooit gesien het, dit was vir my net, het het net goed gegaan, ek het die plaas kan betaal, dit is my plaas, ek het die strijd oorwin, nou is het my plaas. En dit, het net, dit was net vir my goed gewees, dat ek met die fiets daar aangekom het. En uit die fiets uit, het ek gekom tot hier. Nou wil ek ook vir jy sê, daar by die fiets wil ek net vir jy so'n bietjie inkom, ek wil net die daar inkom. Dit is die verskil tussen besigheid wat jy gaan koop. As jy nou hierdie vloer kyk, dan sien jy op die vloer gaat nou niks aan nie. Hier kan een mens nie leven nie. Nou kom jy as boer op een plaas aan, daar is niks nie. Man, daar is jy trekker nie, daar is jy besie, daar is jy skap, daar is niks. Nou vir een beginner is dit een baie moeilike ding. Maar nou koop jy lopende besigheid soos ek. Ek het een lopende besigheid op instap. Daar was een klompie skaap, daar was een klompie thee, daar was een bees, en daar was een trekker, daar was een ploe. Dit is een lopende bezigheid waar jy op instap. Nou as ek moet daar ingeloop stap met een fiets, en dit was nie een lopende bezigheid die, was daar nie een manier hoe ek het kon gemaakt het. En sodoende het my sien, Andries, hy is nie meer daar nie. Hy het begin een plaas hier. Maar uit hier contracten gekry en alles. Maar toe is sy pa weer achterom wat hom nou kan weer daar help. Die gewone was kaal wat hy geëvalueer, daar was niks op. He. Maar omdat ek in een lopende bezigheid was, het is vir my makkelijk geweest om my seun te help, om te kan voeren toe gaan tot wat in my landbouw ook vir hom deurgekom het. Nou pat in my landbouw, die achterstand wat daar was, wat ek hier raker sien, die weet ek het eerst het raker sien toe hulle my begin help. Toe sien ek waar ek was. En ek sê nou vir die regheid, ek het vanmorgen nog gedink, ek het nou een dag van my manne ook gesê, toe die ramme dier die draad kreeg, besê ek wil een keer, vir hoeveel jaar het ons nou al hierdie ramme so mee gesikkel. Nou het pad in my landbouw vir my dier gekom, my gehelp met draad. Nou kan ons die ramme ook uit die ooie uithou, en hulle insit, wanneer ons hulle daar wil insit. En die bil uit die koeie uithou, tot ons dan wil daar insit. Maar dit was nie so in die begin en dit was vir my, alright, dis net die manne moet die draadloop recht maak. Maar hulle kon hom nie recht maak, hy is nie recht maak partier nie. Hy is op. Maar toe Paterman Landbou vir my dier kom, toe verander hulle die situasie van my. Laat my dieren nou in kampen kan bly. En ook my trekkers in een store kan staan. En nou kan ons na die theebaan toe kom. Ek sou nie kon thee gemaak het nie. Sonder die mense nie. Wat in my landbouw het vir my banje gedoen. Ek wil alleen nie om wat hulle brek he, maar wachtig weet dit was die moeite werd. Jy weet, nou kan ek ook thee maak. Thee machine kost dier. Kost banje geld. En, vandag het ek ook een thee machine. Ek het wel die plaas betaal. Ek het gesikkel om vir hom te betaal, te kry en alles. En saam met hom moet ek die poolis betaal. Moet die payment elke maand betaal, en moet die polis betaal, as ek omvalle die polis, die plaas kan betaal. So dit is een saak, dit is een saak. Dit is nie makkelijk om daar te kom nie. As jy dink die payment plus die polis, wat jy ook nog moet bybetaal, wat vir jou ook een klompie geld op een maand kost, wat net daar is, tot vir die daar geluk kom, laat jy omvalle, en wie betaal daar hier gewoon? Dan moet ons die plaas verkoop. En om die plaas te behou, neem die polis uit. So jy al die dinge. So daar was nie geld om die goed te koop wat in my landbouw toe vir my kom doen nie. Daarom kan ek nou vandag vir jy sê, is ek suksesvol in die theebesigheid. Ek was 2010, was ek in die opkomende boer van die land gewees. So ek, waarlik waar, ek het een heel eentje gevorder, en ek het onder die top 20
teeboere geboeg. So dit was hard, waardeer ek gegaan het. Jy weet ek het, daar was tye wat ek so zwaar kreeg, ek wil het die vandag vir jy noem, want ek staan ek binnen in die bank, dan draai ek in die bank rond, dan weet ek nog waar gaan ek die loone kry om hierdie mense hier buiten te betaal. Ek moet hierdie mense nou netto betaal. Dan staan ek in die bank, dan weet ek hier, wat nou moet gebeur. Maar hier moet nog een ding geteken word, laat hier kan geld kom. Maar, ek is haar dier. En, achterna het ek my seun ook gehelp om ook haar dier te kom. Wat in mijn landbord vir hom ook dier gekom, en het vir hom ook baie brood op die tafel gesit, soos hy daar kan dier kom. So ek moet vandag vir u sê, dit is hard, maar, dit is op die einde van die dag die moeite werd. Maar onthou die uitdaging wat ek en u het, as u op die plaas kom, ek wil u nog net daar so bykie gehad gee. Wat keer kom jy op die plaas, dan vind jy uit, maar hierdie boer het nou met aardappels geboer. As jy nou kyk, dan sien jy, die boer is weg, hy is niemand, alles is toegegooi, maar die ou was een aardappelboer. Nou kan jy nie ook kom, en dan wil jy ook aardappels kom boer daar so nie. Nee, jy sal nou met een ander methode vat. Nou wat ek nou vir jy kan voorstel, as daar water is, en jy kan een bietjie met gras in die type goed hangen wat die area dit is. Nou, Duisbeel sal nou nie werk. Maar as jy in die area kom waar daar daarom water is, dat jy iets kan plant en nat maak, dan kan jy denk aan levende hawe. Dan los jy die aardappel en dan stap jy naar levende hawe toe. Want hierdie boer kan bankrot wees met slechtprijse en loone, kan hierdie man tot niet gemaakt het. Maar as jy uitstap naar levende hawe toe, dan kom jy by uit by twee manne of een man en een hond en jou skaap. En jy betaal al jou dingetjies uit jou skaap uit, as wat daar een man met sy 30, 40 mense op hy plaas, het hem tot niet gemaakt, omdat die aardappel die momente maar prijs het. En loone, het is werk nie so, dat hy vir volgende week af is en die volgende dag op. Nie. Loone bly constant en jy sal vir hom dit moet betaal. So, dit is belangrijk dat ons in die opzicht seker maak, dat ek nie die selle uitslag uit die trap wat hy ook getrap het, en dat ek dan ook hier na my bure toe moet kyk. Voor rondom my. Dus ek wil sê, as my bierman my nie gehelp het, toe ek met die bicycle daar aankom, toe kan ek na auto gaan en Jeppie Tron, miskien julle al van hom gehoor. Toe kan ek na Jeppie Tron toe loop, van hom sê, Jeppie, nou het ek een bakkie nodig. Die sê, my nou kom, ons gaan die Afredendal toe, daarop kry ek vir julle hou bakkietje. Toe gaan koop my bierman, vandag my bierman is, toe ek by hulle op die plaas kom, toe is hy 6 jaar oud. Nee, 7 jaar, toe gaan hy school toe. Toe kom ek daar by plaas. En daar had ek 27 jaar by hulle gewerk. En na 27 jaar, toe kan hy opstaan en vir my loop help en vir my sê, toe moet ek 14.000 rand in my bankrekening het, plus een bakkie, dat ek kan registreer my plaas te koop. Toe gaan jy patroon, hy gaan vertaal die 14.000 rand in my bankrekening in, en hy koop my bakkie. Toe registreer ek om my plaas te kan koop. Toe jy patroon sê, voordat die staat nog bemachtiging gedoen het, het hy alreeds kleerlinge bemachtig om iewers te kom. So, dit is die waarheid. As hy my nie gehelp het om die 14.000 en hy bakkie te kry, het ek het nie gemaakt. Maar hy, jy patroon, omdat ek die jare by hom gewerk en omdat hy my ken, en die ou met wie ek by die bicycle met die fiets aangekom het, hy het my ook gehelp en een optie gegeven om die plaas te koop, omdat hy my ken. So alles het gegaan oor ken. En hy is met een geruste hart het gedoen, want hy het geweet, hierdie ou gaan het maak. So daarvoor kan ek vir u vandag vir Departement Landbou sê, baie, baie dankie vir wat hulle vir my gedoen het. Maar hulle die achterstand gekom uit was. En hulle is nou bezig om nog, vir my nog te help, om die achterstand net uit te was. So ek sê vir hulle baie dankie vir een theebaan, vir een stoer, en vir trekkers, waarmee hulle my gehelp het. En annerlijke machinerie, wat hulle my gehelp het. Dit was net goed gewees. So, ek sê baie, baie dankie.
Ja, om Niklas, blijf sommer net vir ons hier. Ek glo ons sal hier 'n vraag of twee het. Ja, ek wil hom net sê, julle sal nou sien daar in die bio. You will see in the bio there that in 2009, the South African Rooibos Tea Council named him one of the country's top 20 rooibos producers. And in 2010, he was the Agriculture Writers South Africa named, the Agriculture Writers Association of South Africa named him the National South African Emerging Farmer of the Year. En sedertdien is hy nie meer 'n emerging farmer, hy is nou 'n volwaardige kommersiële boer. En ja, om Niklas, ek dink, as hy enige vraag uit die gehoorheid is, gee my net 'n aanduiding asseblief, jy het nou die geleentheid om of vir om Niklas, of vir om Toy 'n vraag te vraag. So gee my net so 'n aanduiding as daar 'n vraag is. Ek wil net eerstens begin sommer om te vraag, ons is baie bevoorreg, ek sien hier slomp jong manne vandag hier. En 'n jong dame ook. En wat se raad sal om Niklas vir die jong span gee wat in die landbou sektor wil ingaan? Mense wat 'n bietjie boer, maar wat nog half, ek wil amper sê, bietjie worstel. Wat se raad gee ou man nou vir 'n jong seun of 'n jong dogter daar buite wat in die landbou wil ingaan? Wat sê jy vir 'n jong man wat in die landbou wil ingaan? Ja, dit is nogal iets wat moet gebeur. Dat is tye wat ons vir die, wat is vir die kinders sê, my seun, die een ry vir Slabbert Transport Lorry, nou, hy is nou al 21 jaar hy lorry. Nou, hy is nou al so goed in die 21 jaar, dat al die lorries, hy is al 40 ander manne wat ry, maar alle lorries hardloop die om, na die ander manne toe. Nou so, die dag toe ek die ding is opstel, toe bel ek om te vraag, kom ek, Nico, wat sê jy, jong? Misschien is een paar so aanduiding wat een paar nou maak. Hy sê, nee, pa, los maar vir my uit, pa, sit maar vir Andries daar in, dat Andries mag die boerdery oorneem. Los maar vir my uit daar. Nou, wat ek, een mens moet, die vraag vir een jongman vraag. Sien jy redder kans om hier in te gaan? Het jy een passie vir die boerdery? Is daar iets in die boerdery waarvoor jy baie lief is? Is daar iets in? Dit baat nie, daar is vir jou niks in die plaas waarvoor jy jou hart klop. As het beest is, dan is het beest, as het skaap is, het skaap is, het bokke. Maar wat wil jy? Waarvoor het jy jou liefde? Waarvoor jy elke morgen sal opstaan? Al is het sondagmorgen, moet jy opstaan. Is daar iets wat jy wat vir jou motiveer om op te staan, om dit te doen. En dit is, as die jongman dit nie het nie, die liefde, die passie vir die boerdery nie, dan moet die jongman liever uit die boerdery uitblij, want dan gaan daar skade kom. Want jy moet die passie het vir die boerdery. Jy moet kan, as jy die plantjie plant, dan wil jy hom graag sien groot word. En as die boompie, die kalfie klein, dan wil jy hom graag sien groot word. Jy wil hom altyd sien. Jy is altyd daar. Jy staan altyd op. Vir my is nou die dag gesê, dat is die hele boer vir my gesê, Niklas, jy gaan nou uitbrand. Weet jy, jy gaan uitbrand. Jy het te veel eisters aan die vuur. Waarvoor jy sondagmorgen moet opstaan. Jy sal dit nooit maak. Jy het nou pas weer met die varkbesigheid gebeginne. By al jou goed. En jy moet elke morgen opstaan, jy gaan uitbrand. Maar wat het ek hier binnen in my hart? Hy sê nou vir my, ek moet die varken los. Ek voel, as hy te mooi en te lieflik, ek wil hulle ook nog een kans gee. Ja, so as een mens so voel in jou binnenste, dat jy voel, dat jy lewe vir hierdie ding, jou lewe is vir die ding, jy staan op vir hierdie ding, dan sê ek vandag vir die jong boere, dan is jy op die rechte plek, jy met een passie en een liefde het vir die boerdery. En dan moet jy kan verdra wat die natuur vir ons bied. Die natuur, ons moet hom verdra, ons is by jakkalse, ons is by droogtes, ons moet allerlei dinge verdra, en ons moet nogtans oorleef. As het die reën nie, dan moet ek kan oorleef. So wat ek vir u wil sê vandag, jong mense, ek het 'n seun verloor wat baie lief was vir die boerdery. Hy was baie lief vir die boerdery, maar hy het dit nou nie gemaakt. He. Maar ek het die nou nog een, die een wat nou met kom boer, is die een wat gesê het, pa, los vir my. Sien nie,
het gebeur. Die een het hier deel landbouw gekom. En ek het uit. En hy was die boer gewees en hy het suksesvol gewees. Hy het met rooibos die geboer en skaap. En hy was goed gewees daarin. Maar hy is nie meer daar nie. Nou staan ek by die ander. Nou moet ek hierdie ding doen. Om ook vir hom te vraag, my kind, waarvoor is jy lief op hierdie plaas? Is er iets wat jy voor lief is? Is er iets waarvoor jy gaan opstaan? Weet jy, ek kom saans 9 uur op die plaas. Verskoon my net. Ek kom saans 9 uur op my plaas aan. 10 uur. Ek het al 11 uur aangekom. Dan val ek my flits. Dan maak ek seker van my dieren. Ek het my skaap, toe dit nou so zwaar gaan, dan kom ek saans van partijtje af. Dan is dit hier 9 uur in die aand. Dan gaan gee ek my skaap kos. Maak die bakkie staan, en die bakkie lig, en ek gooi die bakkie vol kos. En ek moet dit ook gauw doen. Maar dan sal die bakkie hoor, en dan kom hulle almal. En voor hulle nog daar is, dan moet ek die kos gegooi, maar dan ons poekie hulle my in die dankerte. Dit is die liefde en die passie wat ek vir die dieren het. Ek ga nie by vrou loop lê nou nie. Vrou moet nou maar eers aan my verskoon. Ek ga nou eers na my dieren toe. Kyk op my vake, alles al right is, en daar gaan ek lê. Maar dit moet hier wees. Baie dankie om Niklas. Dis wonderlike getuienis. Niklas, moet nie weggaan nie. Ek de vraag uit die gehoorheid, ek sal hom herhaal in die kant. I will repeat it on this side, just so that our online viewers can also follow. So meneer, iwe daar achter is, jy kan net opstaan, die naam sê, en dan maar die vraag vraag. Ek denk al was iemand daar achter wat die vraag wil vraag, meneer. Nee, is dit die nie? Oh. Okay, nee, daar is het recht. Om Niklas, ek wil net, ek het nog een vraagie. Ons het nou nog so'n beetje tydje en ons het jou nou in die hand en as een man jou in die hand het, dan moet jy jou gebruik. Sê vir my, as ons terugkom na die rooibos tee toe, ek meen die theebedrijf, denk ek het op een stadium, gaan ook maar die curves, op een stadium gaan het baie goed, ander tye gaan het mis nou baie swak, maar ek meen toch maak die theeboere lewe. Iets wat hierdie dag gaan oor basisse bestuursbeginsels en iets wat ek baie oplet, as ek so tussen die theeboere ry, dan sien ek baie keer, hier is een land, en as hier een klomp mooi thee, maar hier is een klomp kaalkolle. Dit is nou theebossies wat nou jong seker al gevrek het, of iets het hem opgevreed, of whatever, soos kaalkolle. Nou my vraag is, wanneer kan die manne thee bysit? Want hoekom sit die manne nie thee by nie? Wat is die antwoord op dit? Ek is see theeboere, ek ken nie thee nie, maar ek glo hier is manne wat ook hy vraag, wat sit en dink aan hy vraag op hierdie stadium. Hoekom plan die manne nie die thee by in hy kaalkolle nie? Doen julle dit? Doen julle dit nie? As hulle die doen nie, hoekom doen hulle dit nie? Ja, kyk, nou moet jy weer na die skape toe kom. Nou, eerste jaar, dan het hy dit nou nie gemaakt he. Ons het nou ook daar in een geval gesit, toe ons, die lupine kruim is nou worms. Nou is jy al het nie lekker op datum he. Jy is een bykie stadig wat dit betref, maar as jy lupine worms kry, dan hardloop hulle oor na die thee toe ook. En dan kom maar so'n klomp voels wat die lupine, wat vir my daar goed, die worms kom opvreet, nou hulle het nog vir jaar gedoen, maar nou hulle gaan uit na die theelane toe ook. Nou kom die worms en hulle gaan na jou theelane in, en dan is daar nou, moes nou uit wat gevreet, en daar krijg jy een snijworm. Hy hou jou van die warmkolle. Nou moet jy kyk waar jy die kaalkolle sien. As jy nou warmkol, as het een knoppie is, een hebeltje is, dan sê jy weet, daar was hy daar. Daar waar die grond lekker warm is, daar kom worm. En nou snij hy hom af, sê maar hier by die begin. Eerste jaar, hy sneem op die grond af. Wat hy daardoor bereik, weet ek nie. Slim man van my sê, wat bereik hy daardoor? Om my thee af te vreet boop die grond en dan naar die volgende einde te gaan. Dit het benam ook te doen. Hy moet net lê. Hy moet nou nie staan nie. Dit klink nogal vir my soos dinge wat nou hier met ons in die land gebeur, maar so uit. Maar, nou wat gebeur, nou wil jy die kol graag uitplant. Nou sien jy, jy sê so baie gras nou weer vir die skaap. Nou moet jy dink, gaan jy nou die kool plant, en dan die skaap uithou vir nog een jaar, of gaan jy maar die kool los, so dat die dieren dan daar kan ingaan. Dit moet jy nou ook by jou op, dit is nou alles wees, wat jy nou weer hier het. Jy voel, jy wil aan die skaap nog een occasie gee, laat hulle daar maar verjaar jou wei. Jy wil hulle nou nie verjaar uithou, terwille van dat jy nou net 20% in die kamp loop plant. Is 80%, maar nou moet jy nog net 20% ingaan, en dit loop sit, en daar oor moet jy nou jou skaap uit die kamp hou. Nou dit kan nou miskien wees wat nou die probleem daar is, en dit is die probleem met my. Myne lyk net so haasbek.
Maar ik heb nou ook ingeplant en dan als jij nou met de trekker dis, dan moet jouw man op die trekker ook lekker wakker wees en jouw skortels moet daarna gestel wees. Laat jy nie die thee kom toegooi, so die grond hier kom toegooi nie. Want as jy hem hier tien mekaar kom gooi, hier onder die bos in, onder die vorige jaarse bos in, daar kom gooi jy die plantje wat jy nou vir jaren plant en gooi jy dan dood. Hy gooi hom so maar toe. Hy is voorbij. Hy kom hier weer uit die, sy kop is toegemaak, hy is begrawe. So dis alles dinge wat jy moet in acht neem. Want jou man wat jy so in de stier om te gaan werk, jy gaan nie saam met hom loop, vies en op die trekker of sit en vir hom sê, man, nou moet jy bykie, lig een bykie man, laat jy nie so baie gooi nie, loop een bykie lig hier op die grond langs, en al die dinge nie. So, dit is die dinge wat, daar is ook een man die kan dit doen. Daar sê, daar is die man wat net gesien het sy hand opgesteek. Ek kan maar een vraag vraag daar van achteraf, meneer, sê net vir ons, wie is u, en dan sal ek die vraag hier herhaal. Ek wil net die vraag herhaal. I just want to repeat the question for our online viewers as well. So the question is, what is the difference between tea that's planted commercially and tea that's natural in the veld? Wat is die verskil tussen tea wat commercieel geplant word en wat is die verskil in tea wat natuurlijk in die veld groei? En vooral ten opzichte van kleur. So, om die klas. Kijk, dat is dan weer een van die dinge wat ek gauw wil terugvat na die plaas hut toe. Nou as jy nou op die plaas hut kom, en jy rij nou dier die plaas, en jy sien maar hier groei nou ou veld theebossie, op die plaas, dan moet jy ook weet, jy is op die rechte plaas, waar jy kan theeboer. Want hier staan een veld theebos. So dit betekent, jy is op die rechte plek. Jy is in die rooibos area. Daar kan jy boer met thee. En wat dan ook daar gebeur, is jou kleur van jou thee, sal ook dan beter wees, en een smakeliker wees in jou koppie. Hy sal trek as hy die man hem in die koppie gooi. Vanmorgen is sikkel met een wat hy wil trek. Nou, so jy, dan het jy ook een ding wat ook gaan kleur in die koppie, want daar op jou plaas staan een veldteebos. Nou, dit is ook wat vir jou wees, jy is op die rechte plek, jy is in die area van rooibos thee. Nou, om jou vraag te beantwoord, die een wat in die veld groei, as ek by hom kom, ek het nou die dag, laas jaar van my seun gewees, toe hy nog daar was, toe wees ek vir hom, en ons staan daar op een plek, sal jy sien, staan ons ook seker in een boek, waar ons ook staan met die thee in die hand. Die veld thee het gekleer van onderaf, tot boek by sy punt uit is hy gekleer. Gooi, wat vir jou sê, hy gaan baie beter gis as die ander een. Daai ding staan in sy area, daar waar hy moet wees, daar waar hy is, dis rooibos die area en dis hoekom hy daar so suksesvol is. Dit is die rede hoekom dit is al rede, hy een in die veld wat hy kleur beter as die ander een. En hy gaan ook in jou koppie, gaan hy ook vinnerder vir jou die kleur van rooibos thee gee. Die ander een moet jy miskien, laat ek het los. Nou, jy sien,
So laat ons liefste op die rechte plek boer en met die rechte product naar die markt te brengen. En als die rechte product aan die markt te brengen, zal daar baie mense wees wat thee drink. Om net dit vir u te sê, ek koop rooibos thee op, hele Hoopadalse boere, Heiveldse boere, ek koop rooibos thee op by die boere en hulle bring het by my op die plaas, ek maak het. So ek weet precies wat hier aangaan in die veld. Ek weet. Daar kom bakkietjes vol thee bij mij aan. Dan heb ik nooit datzelfde kar vol thee bij mij aangekomen. Zo so, daar komt thee bij mij aan. En ik koop die thee en ik maak die thee. Hele Hoopadal en hij veld. Maar ik koop net die thee hier langs. Bij die mannen niet. Om reden. Hij trekt een beetje zwak. En jouw tijd moet recht wees. Hij moet rijp wees. Hij moet rijp wees om een thee van hem te maken. Van die wereld kan je nog een thee maken. Alles in die rijpie. Kan je van hem een thee maken omdat hij in die thee gewoon staan. Ja. Ja, kijk wat ik ook probeer doen, wat ik net onder je aandacht wil brengen, ik vat elke boer wat bij mij komt zijn naam en zijn ID-nummer. Ik geef niet voor hem geld als ik zijn naam en zijn ID-nummer heet niet. Ik zoek zijn naam, ik zoek zijn ID-nummer en ik wil je die reden daarvoor geven. Nou, Departement Landbouw hoort het nou vanmorgen. Ik wil proberen om nog bij die boeren uit te komen, zodat ons de landgrootes kan krijgen. Want ik wil die boeren laten registreren, laat alle boeren organisch is. En laat ons organische thee aankopen. Jij brengt organische thee naar mij toe, met die naam organisch, maar jij die certificaat. Zo dat telt niks. Zo, so, dat helpt niet, hij komt uit die veld uit, hij komt van een land af en die land is niet organisch geregistreerd. Ik had gezegd, als ik 45 boeren krijg, dan kost het mij amper €1000 per boer. Of voor een boer kost het dan €1000 per boer. Om te registreren. Zo, so, dat is maar die dingen. So, dat helpt ons praat voor organisch en ons het niet een certificaat voor organisch niet, dan helpt het jou ook om te hoeven dat te zeggen niet. Ja. Niklas, baie dank. Ek dink ons kan vir hom Niklas 'n lekker hande klap gee. Ek wil... Ja, ons volgende spreker is Jannie Fourie. Jannie het vir my gesê, hy gaan nie so lang praat, so ek, ons steel 'n bietjie van jou tyd, Jannie, jy moet ons 'n bietjie verskoon daarvoor, maar ons weet, ons sal opmaak daarvoor. Ek wil net terwyl Jannie nader kom, net hier na Tooi toe terugkom. Jy was nou nie 'n vraag vir Tooi nie, maar ek wil graag weet, baie mense, veral hier in hierdie wereld, kom baie by mense en dan sien ek, jessie man, die ouwense havertjies lyk daar maar verpot, of die ouwense grane wat hulle sê, lyk maar verpot. En toe sê een van die boere vir my, ja maar ons sit kunsmis eers later in, ons sit die kunsmis in as ons saai byvoorbeeld. Want as het reen en ons kry ons eer te groot reen, dan was het die kunsmis in elk geval weg. Nou, of het reg is of verkeerd is, ek weet nie, maar... Toe kan dalk daar vir ons help, ons het hom nou hier, wanneer moet die manne kunsmis insit, wat is die beste tyd, moet hulle op een stadium insit, as hy eers aan die groei is, moet hulle, as hulle plant, moet hulle later, hoe werk die kunsmis geer op grane? Maritin, dit is baie makkelijk, jou kunsmis ou by wie die kunskoop gaan vir jou, by die kunsmiskoop gaan vir jou die precieze antwoord gee, seker gedeelte met die vooruitheid gee, van die P of die N of die stikstof, seker met later gee, maar dis een van my hoofdoel, omring jou en vertrou jou kunsmisagent. Hy gaan vir jou die beste inligting gee. Want dit verskil van plaas tot plaas. Jy moet iets gee vir hy plankie om te ontkiem. En jy moet stikstof gee vir hom om te kan groei. Maar jou kunsmis
die ou wat jou kind vir jou doen, hy moet dit vir jou gee. Baie dankie toe. Ek dink baie manne, saam is nou nie redelijk groot, jy weet, so baie van die manne koop een sak of twee of drie sommer by die koöperasie. Maar ek glo dat die koöperasie ouwens kan ook vir die mense een bietjie raad gee. So, Jannie, ons stel jou nou graag in die woord, ons luister graag na die voordele van wolproduksie en Jannie, baie dankie. Baie dankie julle vir die geleentheid om bietjie by julle te kuier. Dames en heren, maar verskoon as ek haak, ek is nie gewoond so voor mense plaat nie, maar ek, die passie wat ek nou hier by die oom gesien het, as ons net die passie na elkeen van julle toe kan vat, tjoh, dat ons baie bereik vandag, en ek wil probeer om so 'n stukkie van die skape en die bokke en die wolskape se passie ook vir julle te vertel. En dis sommer my eerste skuifie ook, farm your passion. En dis precies wat die oom nou vir ons gesê het, jy moet boer waarvoor jy lief is, want dan gaan jy sukses maak. Moe nie boer wat die ander mense vir jou sê nie. Ek sien daai man het 'n boerbok, dit help nie ons geef om 'n wolskaap nie, want hy is lief vir sy bokke. So vind uit wat jou passie is. So ek wil net beklemtoon wat die oom gesê het. En dit is al hoe jy sukses gaat verseker, is om 100% seker te maak, wat is jou passie. Partykeer moet 'n mens iets doen, en dan sien jy nie, dit was nie vir my nie. Dit, die oom het nou gepraat van die varke, dalk oor 'n jaar sê die oom nie, die varke was dalk nie vir my nie, maar as ons nie probeer nie, gaan ons nie weet nie. Daar het ek sommer so 'n fotootjie, hy is nie heeltemal so duidelik nie, maar julle sal sien, daar is mooi skape, lelike skape, mal skape. Dit maak die saak, as jy kies om die skaap met die wolkop, jy wil, as het jou passie is, doen dit. Doen dit 100% voluit. Dan wil ek so bietjie met julle gesels oor, om ons risiko te verlaag. Daar is so 'n paar klein goedjies wat ons net so in ons agterkop kan hou. Ons moet altyd onthou, daar moet 'n balans wees in ons boerdery. Dit help nie, ons het net vee, maar ons saai nie vir laver nie. Of ons het net rooibos, maar nou hardloop ons in 'n probleem in later met iets anders. Ons veld oorgooi dalk of iets. So daar, waar ek in die Overberg vandaan kom, moet ons allemaal een balans hê tussen graan en vee, anders te iewers in die cyklus dan hardloop die dinge die mekaar. So, jy gaan weet wat op jou plaas die balans is. Soos die oomne van ons sê, hy wei die kaalkole met die skape, so gaan het by iemand anders, by een van julle dalk heeltemal iets anders wees. Dan, om so bietjie weer na die wolkant toe te kom, as jou oeie lam verloor, het jy op die wolskaap, kan jy haar nog skeer. Waar jy op jou vleisrasse, as sy die lam verloor, die jakkals of die luipert of die rooikat, vang hom, het jy niks tot die volgende lamseisoen nie. Maar by die wol, het jy nog die wol wat jy kan skeer. Dan, hoe kan ons nog ons risiko verlaag? Dit geld vir skape, bokke, alles. Probeer lamtyd, laat ons nader aan die huis in kleiner kampies lam. As in ons kan bekostig, daar kan hy met sifdraad omsit om die ongediertes uit te hou, maar andersins laat daar toesig is. Die oom het net maar vir ons vertel van in die bakkiese ligte. Ek sê nie, ons moet nacht en dag by hulle wees nie, maar as hulle na by die huis is, kan ons baie beter toesig hou, so ons gaat baie meer minder lammers verloor en meer hê om te verkoop. En dan iets wat ons miskyk en ons dink, dit is nie nodig nie, en ons hoor die ouens doen het, maar is kruipvoer. My pa het so bietjie skape, en ons het nou 2 jaar na mekaar, het hy nou, ons het nooit kruipvoer gegeen nie. En ek kan vir julle sê, dit is 'n wondermiddel. As jy om hierso van hulle week oud is, beginne gee, dit is 'n totale ander lam, wat jy oor 2 maande of wat het, hy gooi vinniger, hy onthou een lamse,
se gooi vermoe in die eerste maand of 6 weke, dan is sy voer om sê die beste. So as ons dan vir hom kwaliteit pilletjies bygee, joh, dan kry jy amper 1 kilogram vir 1 kilogram. So ek wil sê, jy kan jou risiko verlaag deur kruipvoeding te gee. Want dit geef jou een sterker lam. As jy moet speen, dan is hy aangepas. As jy hom dalk in die kraal wil hou om jou vel te spaar, of dan is hy klaar aangepas op die pilletjies. Soos Toy gesê het, ons moet dit in ons begroting insit. Want as ons mooi gaat kyk, gaat ons sien op die einde van die dag, gaan ons meer kilogramme vleis kon verkoop het, of meer kilogramme wol, so die lammers gaat self betaal vir die kruipvoer. Ons moet dit net recht bestuur. Dan, dit weet julle, maar ek produce quality meat. Mense, gaat kyk as julle hierby spaar, of as julle Vredendaal toe gaan, of Kaapse kant toe gaan, gaat kyk daar by die vleisrakke. Wat maak hulle met ons lammersvleis? Mense is baie keer geskok oor die prys, ja. Maar gaan kyk, wat is snitte, hoe saag hulle om, wat soek die verbruiker daar buiten? Ons is baie keer, mis ons die bus deur, ons maak hulle dalk te vet. Of ons sê, ach nee, hierdie span, hulle moet nou maar gaan, maar hulle is nou eindelijk een A0 of een A1, dan verloor ons baie geld. So ek het daar op die rechterkant, julle sien, mens kan nie so mooi sien nie, maar is daar sulke choppies. Daar heel choppie, heel rechts, hy is eindelijk net vet. Dis nou sê maar A6. Die verbruikers soek nie daai. Vir ons wat op die plaas bly, is daai dalk 'n lekker choppie. Ons hou van daai feitjie eet. Maar onthou, ons Marcus is iemand wat gezondheidsbewus is. Hulle wil nie, die vet is vir, hulle wil het nie heen nie. So ons moet die lam produceer of die bok produceer wat hier om een A2, miskien een A3 le. En dis waar ook ons meeste geld le. So ons kan baie keer so mooi na hulle kyk, dat ons eindelijk ons self in die voet skiet. Nou klop ons begroting nie, want ons het hulle te vet laat word. Dan, produce quality wool. Ek gaan net so 'n paar punte noem van hoe meet ons wolse se waarde. In die eerste plek, sy treksterkte. Hulle meet dit daar in die woltoetsbureau in PE, so hulle meet hoe sterk is hy, met ander woorde, wanneer breek hy, wil ek amper sê. So, treksterkte, dit gaan bepaal of hy 'n goeie kledingstuk gaan kan maak, of hy sterk genoeg is om dit te, en onder een sekere sterkte, dan noem ons het tengerwol, dan daar is daar breek, dat ons dalk vergeet om die waterkrip op te draai, of daar het iets verkeerd gegaan, baie keer is het, as ons gaan kyk, is het ons skuld, want ons het vergeet om te kyk, dis baie keer water wat so maak. Dan kyk hulle na die lente, hulle meet die lengte van die wol, dis ingedeel, julle manne sal dit weet, maar van een E tot een dubbel A, die mark soek op hierdie stadium, is C, B lengte wol, die ons kry baie goeie prijse daarvoor, so 8 maande skeer, dan realiseer hy 'n lekker prijs. Dan kyk ons na die fynheid, hulle meet die mikron vir ons, daar by die woltoetsbureau, so hulle sê vir ons hoe fijn is die wol. Ek het nou op die nietste, die weekse veiling het ek gesien, dat die 22 mikron wol het amper 10% gelig, waar die 18 mikron wol het nie so baie gelig nie. So ons moet ook gaan kyk waar ons lê en waar wil ons wees. Dit help nie, ons wil 16 mikron wol produceer, maar vir ons omstandighede is 22 100%. Dis dalk waar jy jou beste geld gaat maak. Dan kyk ons na die kondisie van die wol. Die kondisie, julle het dalk al gehoor van die skoonopbrengs van die wol. Hoeveel onsuiverhede is daarin, hoeveel graszade, hoeveel stof. En dan ook, dit is ook die wolvet, wil ek amper sê, wat so hulle
ook by die woltoetsbureau sê hulle vir ons, sê maar die wolse skoonopbrengs is 70%. Dan weet ons 70% is wol en die rest is onsuiverhede. En dan kyk hulle ook na die voorkoms en kleur van die wol en die stapelformatie. Hulle wil sien of die stapeltjies lekker sterk is, want dit gaan hulle lekker sterk kledingstuk maak. Dan gaan julle nou wonder hoekom, ek moet eindelijk oor wol praat, maar nou het ek hier, wil ek oor draagkrag praat. Weet julle, as ons draagkrag verkeerd bepaal is, of ons het te veel skape, dan is het beter om glad die skape te hê, of bokke nie. So dis verskrikkelijk belangrijk. Dan die draagkrag, dis die hoeveelheid dieren wat die plaas per hektaar oor 12 maanden periode kan dra. Ons vergeet betekker, ons sê nie, die kost staan nou net so hoog, ons kan nou 20 skape hier neersit op een hektaar, maar dan vergeet jy, die ander 8 of 9 maanden, moet jy ons ook vir hulle kost hê. So ons moet een hulbron evaluering gaan doen en opnames doen, ons moet departement landbouse mense, hulle het alle cijfers. As ons onzeker is, moet ons vir hulle vraag, jong, wat is die draagkrag by my? En dan, ons het toe het gepraat van die voergewasse, soos saver, lupine, en dan in die Swartland, in die Overberg, Suid-Kaap, begin die manne nou met die deklaag gewasse. Van julle wat gelukkig is om water te hê, wat besproeiing het, die groot probleem by besproeiing wat jy die dieren, sê maar onder die spulpunt laat wei, ons kan ook aan een probleem optel met inwendige parasiete, dat hulle weerstandig raak, en dan besmet jy aan mekaar jou, vir alles jy oeie met lammers het, dan kan jy sikkel met so, dit mens moet net seker maak, is dat beter om die kos te baal, en oeie te maak, of groenvoer vir hulle te snij. Dan nog iets by die draagkrag, maak een lys van al die goed wat beskikbaar is. Partij gaan dalk sê, maar ek het baie kos in die veld, maar gaan kyk, is daar regtig baie kos, dis dalk net oneetbare bossies, en dan dink ons het baie kos. Dan iets wat ek net wil sê, as departement landbouw nou vir jou gehelp het, of ek of wie ook al, om vir jou draagkrag te bepaal, dan trek jy nog 15% af. Want dan weet jy, in die droogte tyd, gaan jy dit kan maak, dat jy een buffer, of dalk realiseer jou haver nie, dis daar jaar wat hy net so klein gooi, maar dan is jy onder jou draagkraag, so jy gaan die probleme hê nie. En dan moet ons net onthou by die draagkraag, ons kan die slimste en die wonderlikste goed doen, maar as ons skrape nie genoeg kos het nie, dat kan hulle nie vir ons die beste wol en die meeste melk en die beste lammers gee nie. So daarom die draagkrag is eindelijk die middelpunt van die skaapboerdery. Dan hierdie foto het ek sommer net, het was my nogal treffend. Dieren, dit is nou skape, beeste, alles ingesluit. 86% van die goed wat hulle eet, kan ons as mens nie verteer nie. So hulle vat daai klomp goed en hulle sit het vir ons om in vleis. So ek, dit is sommer net vir interessantheid het wou dat vir julle insit. So wat hulle eet is net 14% is eetbaar vir ons as mense. Die rest het die vader hulle so wonderlik geskape dat hulle die afvalwelik materiaal kan vat en dit vir ons omsit in proteïne. Dan wil ek graag hier uitkom by die eigenskappe van wol. Wol isoleer teen hitte en koue. Wol is gezond. Hy verdryf water. Julle het ook al gehoor van die manne wat, ek dink hier by Appington was so marathon, wat hulle vir 5 dae die selle hempie aangehad het en hy het ook nie na sweet gestink nie en hy hou jou lyf, hy absorbeer vocht. Wol kan 40% van sy gewig kan hy absorbeer en vog sonder dat jou vel nat word. Dan een ander groot voordeel van wol, hy is vierbestand. En dit maak dat in
al jou groot vliegtuie is die bekleedsel wat nie leer is nie, wat materiaal is, is wol, omdat hy nie makkelijk brand nie. En wol is natuurlijk elastisch, jy het al gesien, ek praat so van hy krinkelkat, so as jy hom trek, dan gaan hy recht. Omdat wol natuurlijk elastisch is, die kledingstuk hou baie langer, so dis een dierzame product wat jy van hom kan maak. Dan die ander eniekie, wol hou statische elektriciteit weg. So hy gaan nie beteken wat hy jou so shock. En dis die ander rede hoekom hulle hom in die vliegtuie gebruik. Jy wil nie daar iets hê wat statische elektriciteit opbou wat die vonkie kan veroorsaak nie. Dan nog een voordeel van wol, hy is isoleer geraas. So as daar iewers by die persone wat die mense gehoor toets, die kamer of hokies van hulle het baie keer wol as isolasie in die panele. Dan wol verdryf vuilheid, ek het nou net gesê, daar is van die hempies, een mens ruik nie na sweet nie, die wol het die vermoe om die, ek kan amper sê, die vuil te absorbeer. En dan, daar is nog een keer wat ek wil, wol kleur prachtig. So, wol kan, jy kan om enige kleur, die kleur sal vat aan die wol, maar as ons die skaapras kry wat die haare het, die haare wil nie kleur nie. So dis die ander voordeel van die wolskaap. Dit maak ons mark so bietjie groter, want hulle kan meer verskillende kledingstukke van hom maak, waar die haar kan wil nie kleur sal vat nie. Dan het ek sommer net hier so net so vir die, het sommer net vir die mooigheid opgesit, wool provides a level of natural UV protection, so hy beskerm jou teen die son, en dan daar heel rechts, wol is een natuurlijke sleeping uit, dan word as jy onder een wolkombers le, dan ga jy sommer lekker slaap, hy ga, ja, en dan die onderste fotootje, een wolmat is, jy kan maar kwaai waarom loop, hy gaan vir jou vir jare hou, en hy is gezond, en hy is veilig, en die groot voordeel van wol is, wol besoedel nie ons omgeving nie. As wol teruggaan in die grond, dan breek hy op as een natuurlijke product. So dis een van wol so groot voordele. En dan wat my baie opgewonde maak, wool create jobs. Wol is een van al die landbouwbedrijven het die voordeel, maar wol is daar is so baie werksgeleenthede en so min van ons jong mense stel belang daarin. In die eerste plek is dit een van julle van Elksburgse mannetjies wat daar is keer, hier is ons manne wat so julle spannetjie by mekaar gesit het, daar is manne op een plaas bezig om dieren te besee en dan hier aan die andere kant gooi jy ou die vag, hy gaat nou die wolklas. So wat ek hier net met julle wil deel oor die wolbedrijf, een skeerder was jare terug telke werk wat die mens gedink het, nie, ek wil hier skeerder wees, dit is nie een lekker werk nie. Maar vandag het dit het deeltemaal verander. Dis eindelike werk wat die mens respect kry, as jy self daar gaan staan het, en jy voel hoe seer is jou rug, en hoe moeg is jy vanavond. En die kinders verdien nie so slecht die jong mense nie. So, ek wil vir julle aanmoedig, ons het al hier op Augsburg ook skeerkursusse gedoen, en ons doen by Tommies, by Gouda, en op Elsenburg. As daar van julle jong mense is wat wil skeer, stuur vir my die name, en laat ons kyk of ons hulle by een kursus kry, want daar is regtige behoefte aan dit. Dan een ander ding, een wolklasse, ons het wolskole ook hier op Elksburg aangebied, so as julle manne belangstel om een wolklasse te word, of jy wil daar jou seun stuur, laat hy bietjie meer van die wol leer, julle is baie welkom, ons bied het hier by julle aan. En dan een wolwerker, op hierdie stadium kom amper 90% van die skeerders en wolwerker kom uit Lesotho uit.
En hulle het vir ons gesê, oor 3 jaar gaan hulle nie die contracte hernie nie. Maar op die stadium is daar nog nie Suid-Afrikaners wat die werk kan doen allemaal nie. So hier is een groot geleenthede. En die idee, my droom is, dat ons op elke dorp een klompie vrouwens gaat wat dit kan mans ook wees. Maar laat ons vir hulle een kursus gee of aanbied om die stukkies klaskursus. Laat hulle die totale proces, wolklasproces op die plaas klaarmaak. Nou gooi ons die wol in een resort, dit gaan Port Elizabeth toe en het word daar gedoen. Maar dis een werksgeleentheid, ek gaan die mense ook hulle werk, maar dis een werksgeleentheid wat ons hier plaaslik by ons kon doen, door iemand te bemagtig om het te doen en iemand sy lewe te verander. Dan wat, daar is spin en weef geleenthede vir die vrouwens. Vrouwens wat daar by die huis sit, hulle is moedeloos, daar is baie mense wat bereid is om kursusse vir hulle in dit aan te bied, en die se padstal of 'n paar padstalle, hulle kan hulle produkte daar, so daar is baie geleenthede. En dan, hierdie oom se passie het my weet, en ek dink, dit moet hom lekker wees om so iemand te hê, wat jou skaapvoorman moet wees, dit moet 'n plesier wees, so daar is sulke geleenthede ook. En dan iets wat ek die laatste tyd achterkom, wat in die Overberg en Suid-Kaap behoefte is, dat het begin by die melkbedrijf. Daar is een behoefte by kommersiële boere, dat daar een man kom wat sy diere kom ent, kom douse, sterte kom afsit, rekies aansit, plaatjies insit, hy doen nie job, en daar gaan hy weer. So daar is selfs vir jong manne, daar is sulke geleenthede ook. So die wolbedrijf het baie geleenthede. Die lys kan nog lang aangaan, maar ek sien my tyd raak, man. Dan die economics of wool sheep, in die eerste plek het ons vleis wat ons verkoop, dan die vleis vir eie gebruik wat ons al oor gepraat het vanoggend. Wat die by julle dalk verskil, die oom het nou gesê van die tee, dalk is die tee julle hoofinkomste en die diere is soos 'n aanvullende inkomste of andersom. Op hierdie stadium, hierdie week was die wolmark aanwyser was, dis nou merino wol, was R146 per kilogram. So die wol het weer baie mooi opgetel. Dan wat ek hier graag vir julle wil sê, hoe kan ek die risiko versprei deur vee aan te hou saam met my ander bedrywe in 'n droogte situasie? Ons het nog altyd 'n maagskaap. En onthou, elke dag, elke 24 uur, gooi daai wol 0.4 mm. Met ander woorde, terwyl jy slaap vanaand, dan gooi jou wol. So in die droogte tyd kan jy wolskaap nog gauw afskeer, dat jy tenminste daarmee een bykie kontant kan kry, en jy kan hom verkoop, maar jy kan nie jou diesel en jou saad en jou kunstmis weer uit die grond uit gaan haal en in die stoor pak nie. So dis die groot voordeel daar. Dan, hoekom boer ons met skape, vooral dubbeldoelskape, wol en vleis, want ons het 2 bronne van inkomste. Op die oomblik is die lamprys baie goed, uit die op een stadium, denk ek, by R91 een kilogram gedraai, so net een mens baie geld vir glad nie een groot lam gekry nie. En die groot voordeel is die wol, sommige manne skeer elke 6 maande, bety elke 8 maande, bety elke jaar, dit hang nou maar af hoe jou boerdery patroon werk. Dan het ek hierdie fotootjie of slide ingesit. Vergeet die syfers, maar wat ek hier vir julle eintlik wil vertel is, toe het gepraat van ons moet boekhou, want as ons die boekhou nie, en die goed neerskryf nie, dan hoe gaan ons weet, wat die ooi het gelam, wat het nie gelam nie, hoeveel ton op een hektaar het ek op die land gekry, hoeveel bale het ek dalk van hierdie hektaar of 2 gekry. So, hier so het hulle gevat die, sê maar, een trop van 100 het hulle die
20 zwakste oeie gevat en die 20 bestes. En hulle het, dit was 4 lamkansen. Daar sien julle die zwakstes het met 4 keer se lam, het hulle 2.6 lammers gegee gemiddeld. Maar die 20 bestes het 7.1 lam gegee oor die, sê maar 4 jaar. Gespeen, die swakke oeie het 2 lammers gespeen uit die 4 keer wat hulle by die ram was, waar jou bestes is amper 7. Daar by die speenmassa kan sien die gewigte is min of meer dieselfde, maar hier kom die groot verskil. Daai swakste oeie het vir jou oor 4 jaar net 53 kg vleis gegee, waar jou beste oeie het 492 kg vleis gegee, het dieselfde kos geëet, het dieselfde alles gekry. So daarom julle manne moet boekhou, laat die mens jou beste diere, jou hoogst producerende diere kan uithaal. Dan net, ek gaan baie vandag hierdie gaan, hoe lyk een ideale ooi? Dit sluit nou een bok daarop allemaal in. Sy moet gereeld lam, ten minste een keer een jaar. Sy moet haar lammers suksesvol groot maak. Ons soek, sy moet baie melk en sy moet goeie moeders eenskap hee. As sy daar aan die veld is, sy moet hy, oekat of jakkas, moet sy skrik maak, of een hond of een ding. Sy moet nie sommer net weggaan en nie worry oor haar lam nie. Ons soek lammers met wat kwaliteit karkas het. Ons soek die boepens lammiekies. Nou, hy keier hier op die plaas en dan op die ouwe nou bly is om hier. Hulle moet ons, want as die eerste lorry kom, moet hulle al op die bakkie klim. Dan wil ek, die 3 laaste skyfies wil ek, dit is nie een preek nie, maar dit is sommer om vir julle net te wys dat die Bybel is elke dag, as een mens in die boerderij is, is jy so na by die Here, dat jy kan nie anders as om het te ervaar nie. Ek wil die skyfie sê, wat vir mense onmoontlik is, is vir God moontlik. Ek wil weer terugkom na die oom toe, van wat met die fiets daar aangekom het, en kyk waar staan hy vandag. Hy het geglo in die vers, so, ja. Dan die volgende eniekie is, be a good shepherd to your sheep. Kijk net gauw daar hy oeie wei en hy lammiekie leer rustig daarvoor, maar hulle weet nie eers van die gevaar wat achter hulle is nie, want hulle weet, hulle herder is daar. So ons moet elke dag op die plaas, moet ons so wees. Ons moet hulle beskerm, dis ons verantwoordelikheid, anders moet ons liever skape in die bokke verkoop, as ons nie bereid is om dit te doen nie. En iemand wat passievol is, gaan dit uitleef. En dan die laaste slide wat ek net met julle wil deel, die Here is my herder, so amper 4 jaar terug het ek my kind verloor in 4. En sy laaste woorde was, die Here is my herder. En weet julle wat, as ons dit in ons veeboerdery toepas, dan sal het een sukses wees. En dan wil ek net ten laaste sê, ons moet seker maak dat ons die herder ook ken. Dat ons nie net sê, die Here is my herder nie, maar ons moet werkelijk die herder ken. Dan sal het in ons boerdery ook goed gaan. Baie dankie. Jannie, baie, baie dankie. Het is altijd lekker om na man te luister wat passievol is oor sy bedrijf. Ek is seker ons al die klompie vraag het. Ek wil net eerst laat ons na Etienne toe oorgaan en dan gaan ons een bykie vraag doen en dan gaan ons vir Jana geleentheid gee. So, Jannie, baie, baie dankie nogmaals. Dankie ook vir jou getuienis. Het is altijd lekker om te hoor as iemand uit die hart uit praat en ja, ons is allemaal, ons moet allemaal herders wees op ons plaas ook en vir ons gemeenskappe. Het is baie belangrik. Ja, die volgende spreker is Etienne van Wyk en Etienne boer daar in die distrik van Merrieduil. Dis hoe ongeveer 600 kilo's hier vanaf. Hy is in die somerreenval gebied. Dit gaan op hierdie stadium baie moeilik aan by hulle. Hulle het nog hier heen gehad, hulle wacht nog, as die donder weer sy kop uitsteek, dink ek so aan nou Etienne.
En ja, het het een lang geschiedenis met opleiding binnen in landbouw, maar hy het ook baie groot geboer op een stadium. Ek denk Etienne het een paar duizend skaap op een stadium geboer vir mense. En die man wat hy voor geboer het, het later sy mentor ook geraak. En vandag is hy boer in eie reg. En Etienne gaan nou vir ons een bietjie praktisch ook wys, maar ek gaan hom eers een geleentheid gee om een bietjie sy story te vertel, waarmee hulle tans worstel, en dan gaan ek so lang vir ons een paar dieren reg kry, en dan gaan hy praktische sessie vandag net vir ons deel gaan. So Etienne, ons luister graag na jou. Baie dankie, Breiten. Goeiemorgen, dames en heren. Ja, Breiten het eindelijk nou amper als nou al gesê van my. Maar okay, ek sal maar weer herhaal. Ek raak groot by Loxton. Ek het op een bekende skaapboerse plaas groot geword, gebore groot geword. Dries Wiese, hy is die president daar by die dorper, die telersgenootskap, goeie dorperboer. En ja, my pa het daar gewerk van 25 jaar. Ek het daar gebore, groot geraak as landbouwskool, toe ook deel toe. Daar vanaf Grootfontein Landbouwcollege toe. En toe het ek vir hom kom werk as plaasbestuurder. Ja, ek het so 18.000 hectare geboer vir hom. Op een stadium, ek het Merino Hamels geboer. So 1800 Merino Hamels. Ek het so 500, 600 boerbokke geboer vir hom. En die tye as het droog is, dan kwam daar dorpers na my toe van Rooie. Ja, dit is wat ek met my in bezig gehou daar. So, maar ek het my eie heiring en veiring gedoen daar so. So, ek denk, dit is een goeie achtergrond wat ek daar opgebouw het. En toe dit later gebeur dat die departement van landbouw, Rural Development and Land Reform, het toe gebesluit op een stadium 2015, hulle wil een studentenproject bekendstel daar in die Noordkap. En ek was nou een van die ouwens geweest wat daar gekeer geweest het, ons was 8. Tussen het klomp studenten, ons was 8 studenten, en hulle het my toen op jou een gekeer, nadat ons die, ek meen, nadat ons die onderhoude gedoen het, en ja, daar is die, en toe te gaan boer, en ek meen, Rural Development het my gehelp, hulle het my gerekapitaliseer, ek meen, hulle moes, en, want dat was deel van die project, en ek meen, hulle het vir my gegee, skaap, daar was niks op die grond wat hulle gekoop het, die daar net so'n oud sink had gestaan, en aan het geld beskikbaar gestel, en ek het die bouwregel laat begin daar so, en ek het alles gedoen wat moet gedoen wees, en ja, toen is ek in die bedrijven. En toen gaan het goed, dat het toe gereen 2016, toen gaan het goed, dat ook boer ook sommer lekker, en dat gaan, en ek druk net vir een ding wat ek wil by uitkom, en ja, en daar is een paar harde lesse wat een man in die boerderij moet leer. Ek het nou geluister hierna oom Jannie, hier is een paar harde, en ek het geluister daarna oom Niklas ook, jy moet kopbou. Ek meen, jy moet kopbou met boerderij. En vooral in my geval, en ek het my werk gelos, ek het goeie salaris gekry. En ek het my werk gelos. En ek meen, daar is een paar foute wat ek gemaakt het, wat ek dier schoolgeld voor gebetaal het. En vooral, leg maar klem daarop. Ons wil nie beplan vir een droogte nie. Vier boeren, ons wil nie. Want jy wil nie negatief is nie. Maar jy moet maar beplan vir een droogte. Beplan sommer as, maak jy saak of jy veld net zo hoog staan die boesmangras nie, of wat ook al, die veld is prachtig, is levergroen. Elke dag is vir jou een dag van droogte. Sit maar vir jou weg, jy moet vir jou een voerbank kry. Jy moet, baie belangrijk, of in die bank, of jy met haver plant, of whatever, of jy moet een beetje laar, andere kant jou draagkracht boer. Dat is baie belangrijk. Dat is bitter belangrijk. En dat help jy wil voer, wat Piet of Klaas voer. Nou, ek het nou gesien in die droogte, ek is nou, dat is nou vir my derde jaar, wat ek nou nie te droogte is. En ek het mooi gesien, jy wil altyd luister waar kan jy goedkoop voer kry. Jy wil altyd hoor, maar hoe is die ouse mix wat hy gee? Wat gee hy by oomblik? Plaas tot plaas verskil. Plaas tot plaas verskil. En wat ek daarmee bedoel is, die behoefte van jou dieren, miskien die ou boer met merino's, en jy boer met dorpers. Ek boer met dorper van Rooikruising. Ek meen, daar is verskillende behoeftes. Jy kan nie vir
ek meen, jy kan nie vir 'n gis ooi die selfe voeding gee wat jy vir 'n lammer ooi gee nie. En jy kan ook nie vir 'n speenlam die selfe voeding gee wat jy weer vir 'n groot skaap gee nie. Dieselfde as ons wat kinders is. As ons opgroei, jy kan mos nie vir 'n eenjarige kind vaste spesie gee as wat, jy kan ook nie vir 'n 30-jarige ou melk gee nie. Dit is die dit is eintlik die maklike verduideliking wat ek kan vanmôre gee. So voeding speel 'n baie belangrike rol en ek meen ek het nog begin gee vir my lammeroeie want as ek nie vir hulle kriebkorrels gaan gegee het nie, ek gaan nie lammers groot kry nie. En toe besef ek die waarde van die produk. Ek my som het nooit gewerk nie en ek moes gaan stil sit en ek moes gaan sien. Maar toe wat en toe besef ek maar jy het net 'n beter lam op die ou een van die dag en jy kry jou lam vinniger van jou ooi af weg en jou ooi eet ook minder. Dis die belangrikste een. Jou ooi eet minder. Jy moet vir kos een kan gee, maar sy eet minder en streng selekteer. Streng selekteer. Ons wil nie selekteer nie. Ons is lief vir ons diere. Nee, los nou maar die ooi. Nee. Ek het op 'n punt gekom en ek doen streng seleksie. As 'n ooi sonder 'n lam ek het daar uitgehaal op die boereskeen met my hand as 'n eieroei of as 'n dragtige ooi. As ek daar uit die veld uit, of as sy na 6 weke terugkom en ek merk my lammers en sy is 'n gis ooi. Sy kan met die voorloper ooi ook wees. Hapak jy. Mark toe. En net omdat ek dit begin het doen het. Ek sien nou ook sommer, ek het ook sommer lekker trap ooie nou. Hulle is een conditie hou nou. En ek meen die ooie, ek het nou februari maand dat om lammers aan gekry en hulle was gewees 58 ooie. En van hy 58 het ek weer maartmaand by die ram gesit. En van hy 58 ooie is aan 45 wat vragte waar ram gevat het. En dit wil vir Etienne sê, jy is nou op pad na 'n punt toe. Jy is op pad na 'n punt toe. So, ons wil nie graag nie en ongelukkig moet ons 'n streep trek. Ons weet nie hoe lank hou die droogte aan nie. Ons weet nie. Jy moet 'n streep trek, jy moet daai reënmeter met jou dobbel. Jy moet vir hom dobbel. As jy minder as 50 mm reën op jou plaas of op jou gebied gekry het, dan kan jy mos nie aan mekaar 400 skaap aanhou nie. Jy moet verkoop van hulle, 1/3 of whatever. Jy moet soos wat hulle swakker raak oor die veld, moet jy verkoop. Dit is nou maar my lesse wat ek daar aan kan geleer het. Maar jy moet foute maak om te kan leer. Want as jy nie gaan foute maak nie, dan gaan jy ook mos nie leer nie. So jy moet foute maak om te kan leer. So dit is maar die dieperheid van vier besige. Kyk, ek boer met Dorper van Rooikruising. Dis vir my 'n lekker ras. Ek gebruik sewer wit Dorper ramme op hulle. En ek gaan nou vir julle wys en want ek beklei vreeslik aan die ander kant by my. Dit is in my kollegas wat ramme koop. Ons almal wil 'n goedkoop ramloop koop. En as die droogte kom, dan het jy 'n kudde wat nie geld werd is nie. Jy moet probeer in jou aantal jare, of het 5 jaar of 20 jaar is, jy moet probeer 'n kudde opbou wat, ek meen, wat waarde het. En al manier hoe jy dit gaan regkry, jy moet goeie ramme gaan inkoop. Al kan jy net een ram op 'n veiling koop, maar dan moet dit die beste ram wees, of 'n beter ram wees as jou huidige ramme wat op die plaas is. Ons allemaal wil ons eie ramme sommer gebruik. Dit werk nie so nie. Hy werk nie so nie. Gaan koop vir jou 'n ordentlike ram, maar dan moet dit net 'n beter ram wees as jou huidige ramme wat op die plaas is. So bou jy jou waarde van jou kudde, bou jy op. En die dag as jy kom in 'n droogte soos wat ek nou is, dan kan ek maklik sê vir my agent, vir Lukas Botha, Lukas, ek het 40 ooie. Ek soek vir hulle goeie geld. En dan gaan ek vir goeie geld. Dit is goeie ooie wat ek in die jare van my opgebou het. So dit is eintlik maar die geheim. En dan as ons ook marklammers weglei, ons soek mos die ligte lammertjies nie. So ons soek lammers wat goeie vleis dra en ons wil lammers graag van die veld af bemark wat ek meen wat 'n lekker gewig het. Ons wil nie graag 'n lam loop voer nie om kan gewig. Ons wil hom sommer van die veld af lei met gewig. Dit kom weer terug. Jy met 'n goeie ramme gebruik. Jy met goeie. Los om wil ramme te teel. Daar is genoeg ramteelers in Suid-Afrika. Genoeg. Jy kan pick and choose waar jy wil opkoop. Maar as jy ook klaar gepick and choose het waar jy wil gaan koop, probeer koop by een ramteler. Dat jy weet, van later het jy, van dat jy nou by Piet loop koop, en jy loop koop by Koos, dan weer by Etienne, en daar weer by Jan, daar weer by Niklas, en daar weer by Dinges. Later het jy 8 man as 'n skaap op jou plaas. Met verskillende siektes ook. Ek meen, by my sit ek dalk met 'n pastorele probleem.
Daar laat je pastor hele bij mij en je komt druk om je bij jouw plaats en je bij Klein William. Daar zit je met een levenslange probleem. Oké. Zo, dat is maar mijn aardige geheim van een schaapboerderij. Zo, koop net een ram. Die praktische ding is, probeer net rammen, koop wat goede vlees draagt. Goede vlees. Hij moet net kan goede vlees dragen. Dan is je zaak recht. Right. Nou ja, nou kan julle zien waarvan ik gepraat heb van goeie ramme koop. Dat is mos nou een lekker oeidee. Goeie toplijn, een lekker achterkwad. Zij is lekker gevuld met vlees achter. Ik is nou hier kan, ze zijn een lekker eier. Zoals zij kan voor jou lekker aan jou lammers groot maken. Meerlinge kan ze krijgen, want ze kan hulle groot maken van haar eier is vol. Ze heeft een mooi eier, goede vlees. En ik meen, kijk, ze heeft die diepte en ze heeft die breedte. En ze heeft een vrouwelijke kop en ze heeft een goede, een baie goede nek aansluiting. Dat is die type schaap wat voor geld gaat. Dat is die type schaap wat voor geld. Die dag als jij in een droogte komt, of je zit in een moeilijkheid in, dat je moet schierlijke klom vier moet verkopen. En je verkoopt hier niet klaar schaap. Dan heb je geld. Zolang een man boer. En ik ga het over morgen noemen. Zolang je boer, maak je geld, maar je nooit geld niet. Maar die dag als je loopt zit en je loopt pensen en je verkoopt hier die type oeien, wat je kudde geweest hebt, dat dan heb je geld. Als je loopt zit. Oké? Okay? Dat is een goede oei die, dat is een baie goede oei die. Ik lijk die oei uit mijn hart heeft, dan zegt goede vlees en dat is ons grootste probleem. Ons heeft niet vlees niet. En ik meen die oei dragen genoeg. Ik meen, ze dragen genoeg vlees. En dan, ik is nou daar zo. Ik wil graag je breiten nou vast. Kijk, die oeie kruis valt zo'n beetje. Ik lijk die oeie. Ik lijk die klaas oeie. Ik heb oeie gehad met mooi top. Leinde, mooi regie tot zo. Regie. Dat is me zo'n mooie oeie. Een prachtige oei van, ik kom van een man af wat me zo stoet heeft. Nou ja, maar toen kom ik achter. Dus die oeien, met die lang, en ik kritiseer je vanmorgen niet. Dus, dat is die oeien wat voor jou lamproblemen geeft. Van nou, wat nou daar nou gebeur? Als je kijkt een schaapse kruis, zoals hier is een kruis, hij is nou zo. Nou die oomblik, als je hem langer maakt, dan raak hij zo. Die oomblik, als hij dakpans is, dat is zo. Nou, die oomblik als je hem nog een extra choppietje bijzet of twee choppies, dat raak je zo. Nou, wat daar nog gebeurt? Hoe moet die arme lalle met die nou hier die dieren komen? Maar als hij nou zo is, dan kan zijn koppietje maar zo lekker die dieren komen. En dan raak zo nou, dat mijn handen niet kan daar in nie. En je moet hem kop afsnijden. Of je moet hem stuk daar uit halen. En toen kom ik achter neer. Ik is hier een stoetboerie. Ik zoek net een goede schaap. Dakpans. En moet ook even voor hem te lang delen. Dat is die perfecte lengte oei die. Perfecte lengte. Moet niet te lang delen van de raakse cilindries. En het begint te draaien niet meer gewicht. Hoe langer je hem deel, kijk je net, anders, ik is nou bij jou korter als breedte. Als breedte nou maarder wordt, dan gaat die cilindries worden. En hij gaat langer vet aanzetten als wat die kortmannetje aanzet. Hij gaat vinniger. Maar als ik maar raak, dan gaan ik die cilindries worden. Hij gaat vanuit lengte. Lengte is baie belangrijk. Je moet lengte hebben, van lengte gaan gepaard met gewicht. Zo, so, dat is baie belangrijk, oké? Okay? Oké, dat komt net zo breed in. Nou kijk, als je nou... Jong, kijk, zij is nog een jong. Zij is nog zo'n redelijk jong. Maar je kan het zelf zien. Zij heeft te veel wol. En zij is toe achter. Ja, zij heeft een beetje vlees. Maar kijk je kop.
Dat, ek meen, jy gaan nou nie gebruik vir aan die teeloeie nie. Want as ek hoor maar dat Piet het hier het om ooie wat hy wil verkoop, ek soek ooie, daar kom ek, daar kom kyk ek, daar sien ek nie wat. Ek gaan nie my tyd mors om nog nou goeie ramme te gaan koop, of goeie ramme nou tussen, van dan moet ek nog 5 maanden wacht voor die lammers val, dan moet ek nog wacht 1 jaar of 2 jaar, voordat ek aan die skaap kry wat ek wil graag hee. So ek koop hier, ek kyk hier eers na so'n type skaap hee. Ek kyk hier eers, as een skaap hier om die hoek kyk, dan moet sy kop al klaar vir jou vertel, hoe lyk sy lyf. As een vrouwmens ook so om die hoek kyk, dan moet haar gezicht vir jou vertel, hoe lyk haar body. Ok? Hoe is hy weef? Sestam gewees gister. Right. Volbek weer, ja. Wat jongens, hy nog eens toet ook. Okay. Nou kijk nou net hier zo. Prachtige ooi. Dik. Maar hoekom is hy so dik? Dat het my sommer gister die eerte my oog gevang. Toe kijk ek sommer dadelijk af. Toe sien ek, sy is hulle volbek ooi. Sy het een stoetpleitje in. Sy is gestoet aan op haar kinderdag. Maar ongelukkig, sy is nou al volbek. Maar sy het nog een lammetje groot gemaakt op hierdie plaasie. Nog nie een lammetje. Nou, dis die ooie wat die ooie so kos opeet. Daar kom ons naar hy percentages toe, wat hom Jannie nou daar gewees het. Dis die swakker ooie. Sy is die swakker ooie. Maar as jy nou sommer kyk, dan is dit die eerst naaks nie. Van het sommer so kort dik ooie. En sy, haar nek als sy sommer so op, so dit wil vir jou sê, dat sy, en ek dink sy seker van hy soort ooie, en sy gelammede hart op sê. Sy lyk sommer so. As hy lammetje val, dat raak hy eerder bang vir hy lammetje. Van hy is meer bekommerd oor die ander ooie, van in die troppe. So die ooie toch nooit gelammie, sy is een volbek ooie, en dit is hoekom ons moet ongelukkig streng selecteer. Van ons het die ander inkomste nie, ek het die ander inkomste nie. Ek moet ongelukkig, moet ek streng selecteer van, ek moet die ooi aanhou wat vir my geld gee. Ek moet kan geld genereer, ek kan nie met kansvater ooi op die plaas sit nie. Ok, so dit is waar nou ons moet primair moet kyk. Hy het nog nooit gelam hee. En moet hom ook wel self eet, verkoop hom sommer self, so dat hy kan vir jou geld kan, want hy het al klomp al weggevat die plaas geld. En ek dink, dit is maar die moeilikheid wat ons mens sit. Ons, ek dink, daar is baie hier buitenkant wat redig die potentiaal het. Maar net hy, liefde vir die ras. Ek het nou uitdag vir iemand gesê, toe sê ek vir hom, jong, ek meen, as jy nie kan jou skaap verkoop nie, dan is jy nie een boerie, of een veeboerie. Van waarvan gaan jy leven? Hoe gaan jy verkoop? Toe sê my nie, maar, ja, hy weet ook, toe sê ek nie, maar dan is jy nie een boerie, blij aan met jou werk. Blij aan met jou werk. Van die ouwens wat die potentiaal het, wat wil rechtig boer, hulle kry ongelukkig nie al die kans nie. Maar die ouwens wat nie wil boer nie, hulle kry al die kans. Right. Die rammetje, dat is nou een mooi rammetje. Perfect, vergeet van die manaar, vergeet. Dat is een perfecte ram. Kijk die kop, kijk die nek aansluiting, kijk die bespiering op sy blye. Kijk sy achterkwart. Kijk sy toplijn. Kijk hierdie, hoe lekker gevul is sy boure. En kijk dat sy loop. Die ram het balans. Hy loop lekker. Hy is nie soos een ding wat sommer van sy balans af is. Die ram, dit is die ramme wat ons moet koop. Hy is nie te lang nie. Die rammetje, hy is nog een lam. Hy moet nog ontwikkel. Nou, dit is die type ramme wat een man moet koop. Dit is die type ramme. So, die ram, dit is die perfecte ram. Waarna ons moet kyk, en al is hy nou ook vir die dag, as jy koop 10.000 rand, kan jy hom maar koop, want hy kan 33 ooie op een slag dek, so hy geef het jou sommer, as hy afklim op die plaas, dek hy sommer gauw 33 ooie, 1000 rand een lam, 33 lammers, net die 10.000 rand daarvan af, en jy sit met die 23.000 randse wins, wat die ram vir jou gee, en die volgende seizoen, dan dek hy sommer weer 33 ooie, daar krijg jy sommer, hy is klaar gebetaal en daar vanaf, dat is het net aan mekaar, en dan maak jy geld. Geld is lekker. So ons allemaal wil geld maak, so ons moet dink. Ok? So los maar vir
flat screen televisie koop, double cap bakkie. Jij gaat moet voor hem weer. Maar die man, hij betaalt voor hemzelf. Jij moet ongelukkige boom planten wat vruchten geven. Niet een boom wat glad die vruchten zit. Die lammetje en die andere lam wat nou hier gezet, dat is één ouderdom. Nee, sorry. Kijk net. En hij was, ik mis, in zijn ma of zijn pa, zijn bloedlijn was misschien een baster bloedlijn geweest. Basterkracht. En kijk hoe ik zijn haar bedekken. Hij is kruis hier, een lammetje. En ik had hem nog gisteren gekeken daar. Diezelfde jaar, of diezelfde seizoen zijn lammers. En ongelukkig, als hij nou die zwakker in. Zo, hij gaat nooit ontwikkelen. Dat is die boepens lammers. Waarvan nou je gebruikt. Zo, die lammetje kon ons nou zwaar ook gekregen. Maar net als er willen, ik zie hem nou zomaar. Hij zal nooit bij die andere lammers gaan halen, Theo. Oké? Hier komt zijn maaikje in. Een goede lam, een lekker hoog lam, lekker gevuld bij die boeren. Die kan lekker die diepte en breedte. Kijk, hier komt nog een betere een in. Kijk, hier zo. Wie niet laatst lammers, kan je maar de hoofd voor een ram hierin. Lekker dik gevuld. Lekker. En als je hem weglaat als een marktlam, dan heeft hij gewicht. Die lammetje gaat maar niet gewicht eten. Die gaan niet voor hem geld krijgen. Maar die twee lammers, die gaan voor hun geld krijgen. Nou, als je die ram gebruikt, dan kan je zulke klaas lammers stelen. Dat is eigenlijk je bottom line. Als je die klaas ram gebruikt, maar als je een kort oude rampetje gebruikt, dan kan je zulke klaas lammers krijgen. Je moet waarde toevoegen tot je product. En je fabriek is je veld. En je product is die dier of je rooibos die of whatever wat je meent boer. Zo, dit moet kan waarde dragen. Om kan die klaas lammers dat kan produceren. Wat kan geld genereren. Op je oude en van die dag. Als je niet wil meer gaan boeren, en je die ziens wat kan verder vatten, en je met de plat zit, dan moet hierdie nageslachten of hierdie product moet kan vergeld gaan. Van je met de huis koop, in mijn geval, ik zit op de regeringse grond, ik moet de huis koop, moet dit doen, ik moet nog leven ook daarvan. So, ons wil naar je gaan, en je moet goede mentors hebben. Kijk maar wat die andere mannen doen. Als je zo rijdt, hij zei, alles op plaatsen, moet niet gaan verstoren, los verstoren, stories gaat niet zo lekker werken. Kijk wat hij doet. Dat is primair belangrijk. Kijk wat hij doet. En vraag, hij mag je niet beledigen. Vraag voor hem, nou, hoekom doe je hem zo? Oké, niet, dat is het recht van. Net morgen, als hij zelf een probleem bij jou ook, dan kan je weten wat om te doen, oké? Okay? So, dat is nou maar net die dieperheid van hoe jy met jou, as jy gaan ramme aankoop, weet wat jy gaan koop, as jy in jou bakkie die môre kom, aan jy ry, weet wat jy en moenie agterna wil gaan koop nie, want jy gaan duur skoolgeld betaal, en moen ook nie, ek leer het my fout uit, moenie op die plaas gaan ramme koop nie, koop by een veiling, oké, dan die, dat, een dier wat nie of jy gaan altijd op een plaas gaan ramme koop wat nie, die vereisters voldoen om kan aan die veiling blootgesteld te kan word nie. Okay? Ons allemaal wil goedkope ramme koop, ek het goedkope ramme geloop soek, en toe sien ek nie, maar ek is nog nie waar ek moet wees. Toe begin ek koop ek op veilings vir my ramme, en nou is my ding reg, die ding, hy loop nou. Okay? En weet altijd, ons moet pasop, as jy boer met dorpers, pasop, laat jou dorpers nie te droog word nie. Te droog as oude steretjie dorpers, met het droog geen vetje nie. Dat is die kudde wat gaan we jou diergeld laat betaal in die droogte. Van hy gaan kos soek. Boer met het dier, wat jy sien in jou omgeving, kyk hoe die draad met wat die ander manneboer, as die manneboer met dorper van Rooikruisings of met Van Rooi of met Meatmasters, kan jy misschien met Merino zaak omboerie. Daar is een rede hoekom die manne nie met Merino zaak omboerie. Okay? Van een Merino verg aandig. Is een lekker skaap, maar hij verg aandag. En je moet jou hand ongelukkig op een merino hou. Maar hij maakt goede geld. So, in my geval,
boer ek met dorper van Rooi Kruising en die ras doen en ek wil hem nog ligter hê. Ek wil kyk of ek kan met syfer van Rooi boerie. Maar ek het nou bietjie hierdie week 'n paar lammers gelei. Ek moet eers seker dit begin gewoon raak van die van Rooi lammers is baie lig en is 'n fyn lyn van die rak gou vet. So jy met 'n fyn lyn moet jy trek en jy moet presies weet wanneer moet hy loop vir al jy moet stamp met kos. So jy moet presies weet wanneer moet hy maar 'n dorper kan jy maar stamp. As jy wil hom na 40 toe druk, druk hom. Hy gaat net aan mekaar net spiere aanbou. So weet presies wat jy wil meen boer. En ja, ek hoor die manne praat van potteboere en sulke goed. Nee, ons is nie by dit meer. Los hy story. En moet ook even jou laat kritiseer van jy's 'n potteboer. As jy wil begin met 5 of 10 skaap agter in jou jaar, dis beter om met 5 of 10 te begin as wat jy met 100 begin. Dan maak jy jou foute klaar op die 10 skaap wat jy daar het en dan weet jy as jy die 100 kry, dan het jy klaar foute gemaak om te weet in watter rigting jy wil beweeg. Ons kort veeboere. Ons veeboere is besig om ek meen die jong mense het nie meer belangstelling nie. Hulle wil nie warm son hê, hulle wil nie op 'n perd dry nie. Hulle wil nie eisters loop stel nie. Hulle wil nie waters kyk nie. Ons moet jong mense en ons ouer geslagte, ons ouer veteranen het uitgesterf. Ek kyk nou gister vir Willem Janus hierso. Ek leef my so in hom in. En toe wil ek sommer dadelik aan sy sê kom, want ek weet hy het nou wysheid. Hy het ongelooflike wysheid. Dis wat ons moet begin doen. Ons moet by sulke ou veteranen uitkom. En ons moet luister watter skoolgeld dat hierdie man al gebetaal. En leer maar uit sy fout uit. Okay? Baie dankie. Staan het. Ja, Etienne, baie dankie. As ons enige vraag het die gehoor het, dit asseblief, gee my net 'n aanduiding as een van julle wil 'n vraag, die vraag vir Etienne of vir Jannie. Ons het daar 'n vraag agter, ek sal nou na u toe kom, meneer. Ek sal die vraag herhaal aan my kant, net vir ons intekenaars wat online ingeskakel is. I just want to handle two comments, two questions. By first one, Mpo Pala from Golden Stars, the Disabled People Association. He would like to know about assistance with empowerment of PWDs through agriculture. Our project is we identify dumping sites and turning them into urban tunnel farming. Being disabled does not mean that we cannot be farmers. All we need is your assistance and guidance to the right direction. Can you help and what are the requirements to be considered? So, Mpo, unfortunately, I don't know where you are from, but I will read up. And if you are in the Western Cape, I'm sure that we will talk with the Department of Agriculture in the Western Cape. But if you could maybe just let us know what province you are from. And then also we have a question from Matema Makola. I'm based in Limpopo, Waterberg District, Lepalali, local municipality. I'm doing integrated fish farming. Do you have a branch in our province which is having the same programs as you do? If not, is it possible for me to join you? All these sessions will be available online, so please feel free to have a look at it. Fortunately, we are in the Western Cape, and we have these programs, the Siyabonga Days that we've just started. I'm not sure what they do in Limpopo, but in the Western Cape, we want to reach out to the farming communities. But you are more than welcome to join us online. Look at all the presentations, Beaufort, Grassy Park, and Glen William. Do contact us if you need any further assistance. Goed, ek gaan nou oorgaan na 'n vraag toe. Daar agter was 'n vraag, meneer. As u kan maar die vraag vra. Probeer hom net vir ons kort hou, dat ek hom kan herhaal hier aan my kant. Okay, so he just for our online viewers, he just want to show him a picture. Then he's going to ask him a question, and I'll repeat it online. Okay, so he showed him pictures of some of his sheep, and Etienne will just comment on that. Etienne sal net 'n bietjie from say wat en hoe en wat ek dink en so aan. Sonder om te veel te kritiseer, jy kan na die tyd lekker gesels oor middagete ook, maar miskien wil jy net ietsie sê oor dit. Ja,
Nee, begin ons sommer daar by die ram. Daar is een goeie rammetje daar. Goeie kop, goeie lijf, goeie gevulde boude, goeie balsak voor hem, die skrote is recht. En die lammer sien, as het sy lammer sy. Nee, daar is die klachte sy, hy is recht. Dat is goeie lijflengte, lammer sy. Ek meen, oom is in die rechte richting op pad. Hou dit so hoor. Hasai, daar is nog, was het nog een vraag daar? Dis een oud skoolier, of een oud, hoe moet ek nou sê, oud leerder van saam met my was hier op Augsburgse pa. En meneer, u is welkom om ook een vraag te vraag. Ek gaan jou onderbreek. Ek gaan jou liever die mic gee en dan kan jy die vraag vraag en die mic terugvat vir Etienne. Etienne, kyk, ons boer met Damaras, nou om die beste meatmaster uit Damme te kry, wat het Rambedoek opsit, die Witkopdorber, die Swartkopdorber of die Merino? Oké, my oom. Kyk, tussen een dorper en een wit dorper is daar nie een verskil. Al verskil wat jy krijgt, dat is dit met kleer. So, as jy hou van wit, sit die wit dorper op. En as jy hou van zwart, sit die zwartkop dorper op. Maar die geheim is net, as jy die witkop dorper op sit, het ek nou al gesien. Ek meen, dit is net een beter skaap. Dit is net een mooier skaap met kleer gewys. Maar daar is hier eindelijk een verskil tussen een zwartkop dorper en een witkop dorper. En onthou net, een damara is baie vrugbaar en hy is ook lig. So later kan jy weer, as jy klaar, hy kruising gekry het, die eerste kruising, sit weer een dorper op. Want dan gaat jy nou lekker gewig kry. Want in een damara, onthou net, dat een damara het mis nou nie vet nie. Hy het net die wollere gesterd. So daar is die vet aan. So jy moet iets wat vet het. Moet jy mis nou weer. Maar hy lam. Ek het gister vir Breiten gesê. In die een kant, die ou wat met die meatmaster boer. In die een kant laai dalke ligter lam weg. Maar aan die ander kant van die lijn loop hy my voor vanuit meerlinge. Sy ooie het meer lammers as wat my ooie het op die ooie van die dag. Hy maak weer op met die extra lammetjie wat hy extra kry. Maak hy op teen my. So ons kan twee bakkies langs mekaar staan maak. Breiten het sy lammers, ek het my lammers. Daar rij ons mark toe. 1, 2, 3, 4. Ek geloof by die vijfde vraag, daar gaan ek nie meer kan rij nie. Daar gaan hy nog steeds van. Uit een ras wat meerlinge gee. Daar rij ek. Daar is een ander verhaal wat ek wil goed vinnig vertel van een persieboer. Daar by die Griekwa stad omgeving. Die persieboer en sy pa boer saam. Die pa dorpers en die persieboer. Of die sien het dorpers. Nou, hulle verkoop die persies daar in Kimberley. Nou, hulle rijd die goed sommer daar naar die veiling toe. Nou, toe maak die twee bakkies langs mekaar staan. Die sien het 400 persies en die paard 400 dorpers. En hulle sê, pa, raad, kom ons kyk, nou, jy blij nou my persies kritiseer van hulle is lig en hulle is te vet en hulle is wat. Kom ons rijd nou. Ek krijg minder geld, jy krijg meer geld. Dis fijn. Kom ons rijd. Die eerste veiling is aan, toe rijd hulle. Die volgende week weer die veiling, toe rijd hulle. Toen is pa nog bij, dus twee vragen. Die derde vraag, die vierde vraag, die vijfde vraag. Toen is pa niet meer bij nie. Toen is pa niet meer, kon hy me nou eerst weer vet maken in die voerkraal. Boete voer nog nie, hy voer niks. Toen gaan hy nog weer. Die zevende vraag, toen is boete nog steeds alleen. Die achtste vraag, toen is boete nog steeds alleen. En toen kom pa eerst weer bij. En toen op die ouwe van die dag. Toen die persie, die dorpers getrop, daar heb je plaats. So, denk weer daaraan. Jy krijg dalk minder geld vir jou vet sterdras, maar aan die andere kant lei ek meer lammers weg en ek maak weer op dit wat ek aan die andere kant vloer. En my veld, wat my fabriek is, hy hou van, dit is een lichte ras. Oké? So, maar om pa te beantwoord op pa se vraag, daar is die verskil tussen een zwartkopdorper en een witkop. Daar is die verskil. En dit gaan me net oor, ek hou van witkop, en pa hou daar van zwartkop. Nou sit die zwartkop op. Van as pa net teenoorgestel werk, dan gaat pa aan mekaar sê, nee maar, ek soek hem graag wit, of ek soek hem graag zwart. Okay. Goed, ek denk wat ons gaan doen is, ons moet aanbeweeg, ons tyd gaan ons bietjie inhaal. Etienne, baie, baie dankie. Ek denk ons kan vir Etienne een lekker aan een klap geef. Ja, ek wil net bijvoeg, dit is... Ek probeer self so 'n bietjie 'n boerdery aan die gang hou en
Ek wil net om ook 'n bietjie kommentaar te lewer op daai vraag. Wat ek baie keer sien is dat die swartkop dorpramme het baie keer baie wol, so het baie min lyfvet. Wat die witkop dorpers het baie keer bietjie meer lyfvet. En veral in 'n droë tyd het jy bietjie lyfvet nodig, want 'n droë skaap met baie wol kry gouer swaar as 'n skaap wat 'n bietjie lyfvet het. So let maar op Hanna, veral as jy in droë areas boer. Goed, ons laaste spreker vir die dag, en het is ook lekker vir my om haar te verwelkom. Ek het ook saam met Rihanna school gegaan, en ek ken haar ook al baie lang. Sy het 'n geweldige passie vir al kleinboere, en ek dink die passie is ook om die kleinboere na kommersiële boere toe te vat, soos wat om Niklas is. En dit wat Rihanna saam met die departement doen, is regtig wonderlik. Ek was bevoorreg geweest dat Rihanna saam met ons in Canada was by 'n kongres, en hoe die kongreslede van ander lande heeltemal passievol en met soveel, hoe moet ek dit nou stel, met soveel verwagting en opgemoed en na Rihanna geluister het met wat sy doen hier in Klein Willem. En dit is wonderlik, want sy dra ook die beeld van Klein Willem op ander plekke uit. Rihanna, baie dankie, ons luister graag na wat julle doen in die departement, en ja, sy sê altyd, sy en baie van die ambtenare sê altyd, dis moeilik om jy kan maar nader kom Rihanna, om te praat oor suksesvolle programme, want jy weet, die een ou wat dalk nou nie 'n grant gekry het, die is dalk moeilik teenoor 'n man wat 'n grant gekry het en so aan, maar ek sê weer eens, hulle probeer regtig hulle bes, as het departement, om by allemaal uit te kom en om die mense vorentoe te vat. Jerry Arries het laas week gesê, is het die perd of is het die jockey? En dis baie keer waar. Jy sien partymal mense en dan denk jy, jessie man, die ou het nou al gehelp, of hy is dalkie gehelp, maar hy kom nergens, maar as een ander ou wat ook gehelp is, en hy kom iwers. So dis baie keer die jockey en nie die perd. Maar Rihanna, ons luister baie graag na jou. Hallo, goeiemôre julle. Eerstens wil ek net gou vir Etienne reg help. Daar is 'n verskil tussen 'n witkop en 'n swartkop dorper. Die swartkop kryp draad in die witkop nie. soos julle gehoor het, my naam is Rihanna van Rensburg. Een ding wat ek vandag geleer het is, ons almal kan verskillende opinies hê, ons kan verskillende agtergronde hê, maar ons almal se hart klop landbou. Landbou bring mense by mekaar. So ek wil graag vandag vir julle meer vertel oor die departement van landbou se struktuur, en dan spesifiek wil ek fokus op die ondersteuning van landbou. So eerstens wil ek vir julle 'n agtergrond gee. Die inhoud van my voorlegging is maar die agtergrond van die departement, ons visie, ons missie, ons waardes, ons strategiese doelwitte, verskillende programme in die departement, befondsing, uitdagings, verskillende kommoditeite, suksesstories en ons afsluiting. So graag wil ek julle meer vertel van Elsenburg. Elsenburg is 'n historiese plaas wat geleë is in die Boland omgewing, wat 'n wye reeks van ontwikkeling, navorsing en ondersteuningsdienste aan die gemeenskap van die Wes-Kaap verskaf. Ons het ook verskillende navorsingsplase, FET training sentrums, voorligtingskantore en staatsveeartskantore, en dan ook dieregesondheids beamptes. Ons visie van die departement is, en ek kan dit in Afrikaans vertaal nie, is 'n united, responsive and prosperous agriculture sector in balance with nature. Ons missie is om landbou tot sy volle potensiaal te ontwikkel. En al ons dit kan doen is om ons ekonomie te verbeter. Ons kyk na die ekologiese afdeling en die sosiale rykdom. So hoe kan ons missie uitleef? Ons bevorder stakeholder engagement. Ons bevorder
toegang tot voedsel, gezonde voedsel en veilige voedsel. Ons moet ook kijken naar om ons hulpbronne te beschermen. Dan wil ons ook skills en human capital. Ons kyk na verskaf van die werk wat ek doen, landbouvoorligting. En dan vroeger vandag het ons gepraat oor market access. So ons kyk ook na market access. En dan moet ons verseker dat ons departement deursigtig en effektief is. En dan die waardes van ons departement is, ons gee om. Ons gee om vir elke liewe boer en elke liewe kliënt waarmee ons werk. Ons moet bevoeg wees om met ons kliënte te werk. Maar ek het ook al geleer dat baie keer weet die boere baie meer op grondvlak is wat ons weet met die boekkennis. Ons moet verantwoordelikheid neem. Ons moet integriteit hê. Ons is oop vir innovasie, ons is oop vir nuwe idees. En ons is responsive. Ons reageer. Dan het ons provinsiale strategiese doelwitte. Ons eerste doelwit is om jobs te create. Julle moet maar verskoon, ek praat so Engels en Afrikaans deur mekaar. Eerste is om jobs te create. En dan wil ons improve education outcomes and opportunities for youth development. Increase wellness, safety and tackle social ills. Enable a resilient, sustainable, quality and inclusive living environment. En dan good governance and integrated service delivery through partnerships and spatial alignment. So, ek vertel vir julle vandag, ons ondersteun landbou. Maar hoe ondersteun ons landbou? Ons strategiese doelwitte, ons het 8 programme. Ek werk vir 1 program van die 8 programme. So ek gaan vandag vir julle vertel van die ander programme, maar ek is nie die expert op die gebied nie. So eerstens is ons administratiewe gedeelte, dit is op Elsenburg, dis die office van die MEC. Dis waar ons senior bestuur sit, dis waar ons korporatiewe dienste is, ons finansiële dienste bestuur en dan ook ons communicatie dienste. Dan ons eerste program is Sustainable Resource Management. So Sustainable Resource Management word gedeel in 4 programme. So dis ingenieurswese, landcare, grondgebruikbestuur en dan Disaster Risk Management. So wat ons ingenieurswese basis doen, ons het 'n kantoor op Vredendal. As jy wil 'n besproeiingsbeplanning laat doen vir jou boerdery, dan kan ons ingenieurs vra om te help. Hulle kan 'n ontwerp doen vir 'n kraal of vir 'n varkhok. Dan landcare kyk na die beskerming van ons resources. So jy het al baie keer gehoor van as jy wil grond ontbos, dan moet jy eers aansoek doen. En dit is waar landcare inkom. En dan moet hulle ons kyk dat ons hulpbronne beskerm word. En dan Disaster Risk Management, so dit is waar ons droogtehulp inkom. Hulle kyk na die verligting van 'n disaster en die herwinning. En dan Land Use Management is dan ook die beskerming van ons hulpbronne. Dan het ons ook Landbou Ekonomie Dienste. Ons het 'n ekonoom op Vredendal kantoor. Sy help vir ons met kontantvloeie opstel vir nuwe projekte en besighede. Hulle help met besigheidsplanne, hulle werk met statistieke en hulle kyk ook na die agribusinesses en marketing van landbouprodukte. Dan die volgende afprogram is dan nou education and training. Nou wie van julle het geweet dat ons het 'n FET sentrum hier waar ons nou sit net hierbo? Ons het 'n opleidingssentrum in Klein Willem. Hulle verskaf learnerships, kortkursusse en hulle kyk ook na ontwikkeling van plaaswerkers. Die kortkursusse behelp die hantering van chemikalieë, enige kortkursusse en dan het ons die higher education and training and further education and training.
Nou, die higher education and training is een gedeelte waar die studenten op Elsenburg bly vir 'n sekere tydperk. FET training focus meer op kort kursusse, soos ek gesê het, en dan skills development. Dan veeartsenij afdeling. Ons het een dieretechnicus in Klein William by ons kantoor. Hulle focus op die gesondheid van plaasdiere en dan ook hulle focus op beheerde siektes. Hulle beweeg tussen die plase rond, hulle spuit voorkoming van hondsdolheid. Hulle focus ook op uitvoere van vleis, van kos. Hulle focus op public health en dan het hulle ook laboratoriumdienste. So as jou skaap dood is en jy weet nie hoekom hy dood is, dan kan jy postmortem vir hulle stuur, of die dooie skaap, dat hulle dit vir jou kan ontleed, en hulle doen ook bloedontledings. En ja. So dan het ons een navorsings- en ontwikkelingsdienste. So hulle focus maar meestal op dierewetenskappe, plantewetenskappe, navorsing en ondersteuningsdienste. En dan het ons rural development. Ons het ook een beampte in ons streek. Sy is gestationeer in Vredendal. Hulle focus op die rural development koördinering en dan ook social facilitation. En dan het hulle ook elke jaar die plaaswerker ontwikkelingscompetitie. So hulle focus is daar enige klagtes is van plaaswerkers, dan kan hulle inkom en 'n verwysing doen. En nou kan ek eindelijk eerst met julle begin gesels. Want ek was een bietjie op my senuwees oor die programme wat ek niks van, of wat ek nie alles van weet nie. So, ek werk vir die programme in die departement ondersteuning en ontwikkeling van landbouers. So, ons hoofdoelwit is om voorligting, ondersteuning te bied aan boere en dan ook opleiding te faciliteer. Die doel van ons program is om 'n ongoing support mechanism te wees vir ons kleinboere. So ons moet hulle help. As iemand befondsing kry, moet ons die pad stap met die persoon. Ons kan hom net help en dan los nie. En dan, soos die oom vroeër gesê het, om te meet is om te weet. So ons moet meet dit wat ons verskaf aan die boere. Dan moet ons mos 'n diens lewer aan die boere en adviseer en dan ons fasiliteer die ontwikkeling van die boere. So hierdie ondersteuning en ontwikkelingsprogram word dan in 4 dektorate verdeel. Eerstens is Farmer Settlement and Development. So ek weet nie of julle weet nie, ons doen as 'n boere behoefte het om toegang tot grond te kry en hy identifiseer die plaas, dan kan ons help om 'n plaas assessment te gaan doen. So ons gaan fisies uit na die plaas toe, ons gaan kyk hoeveel water is daar beskikbaar, hoeveel grond is daar beskikbaar, hoeveel beskikbare weiding is daar, wat is die draagkrag. So ons skryf 'n hele beplanning rondom die plaas en 'n aanbeveling vir departement grondsake om moontlik die grond te koop. En dan doen ons ook farm plans, plaasbeplannings. En dan bied ons ondersteuning aan smallholders en dan ook kommersiële boere. So die tweede program is dan nou Extension and Advisory Services, is die voorligting en advies. Dit is waar ons doel is om soos boere daar te hou en soos bijvoorbeeld die Klein William Expo of soos die Boerbokdag wat ons nou 'n tydjie terug gehad het. Information days, informatie daar soos vandag. Ons doen skills audits om te kyk wat is die training needs van die boere. En dan help ons ook om mentors aan te stel vir projekte en vir kleinboere. En dan Casidra is nie onbekend aan julle nie. Casidra hanteer ons befondsing, so hulle help met die implementering van staatsbefondsing. Dan die vierde kategorie is dan food security. Vanoggend toe ek instap, toe vra een van die boere vir my oor die integrated food security strategy. En ek moes eers dink daar vir 'n oomblik, maar ek het dit toe gelukkig ingesit.
So dit gaan maar oor die verligting van voedselonsekerheid. Ons doen huistuine, ons gaan in die gemeenskappe in. Ons werk nauweliks saam met die munisipaliteit. Ons vra die deerneslys van die munisipaliteit. En ons gaan rond in die gemeenskap en ons kyk wie het groentetuine en ons help die mense om groentetuine by hulle huise te vestig. Ons ondersteun ook gemeenskapsprojekte en skooltuine. Ons het 'n hele paar skooltuine in die area al gedoen. Ons is tans besig met 'n tuin in Algerië by hulle skooltjie. Ons het al Lammersbaai gedoen, ons het al Elandsbaai, Graafwater gedoen, so ons beweeg so aan al langs die kus en sewe. En dan het ons ook Food Security Awareness campaigns. En dan, ons distrik is gedeel in die, ons noem het sommer die Northwest Coast, so ons is gedeel in twee municipaliteite, dit is Cederberg en is Matsikama. So in hierdie streek het ons kantore in Klein Willem, Vredendal en Ebenezer. En in hierdie hele streek, Matsikama en Cederberg, is ons net 7 beamptes. So wat ons maar doen is ons probeer probleme oplos, ons probeer plaasbeplannings doen, besigheidsbeplanning, technische ondersteuning en droogtehulp en soos ek net al gesê, die farm assessment, en ons probeer ook om ons kleinboere te link met ander departemente. En in die Cederberg kan ons regtig sê, ons werk baie nauweliks saam met ander departemente en die munisipaliteit. Dan is daar 2 befondsings, CASP en ELIMA. Ek gaan nou op die volgende slide vir julle meer vertel, die verskil van hulle. So die aim van hierdie befondsing, die doel is om swart boere te ondersteun. Maar hulle moet reeds toegang tot grond hê. So die fokus is maar grondhervorming en dan gee ons on-farm financial support. Vir die afgelope 2 jaar het ons in ons noordwestelike streek het ons 36.7 miljoen uitgerol, net in projekte. So ons departement het geen mandaat om grond te koop nie. En dan soos ek net al gesê het, ons het die food security support, is vir die klein projekkies. Ons doen gewoonlik hierdie projekte in Wuppertal omdat die mense nie langtermyn huurkontrakte het nie. So dan die 2 verskillende DEFSA 2 hoofprogramme wat die befondsing aanbetref is aan die CASP funding en die ELIMA funding. En gisteraan toe gaan lees ek nou op wat is die verskil tussen die CASP en die ELIMA funding. Toe lees ek hulle sê daar is nie 'n China wall tussen die 2 nie. So, tot die slot omgekom dat CASP funding, dit staan vir Comprehensive Agriculture Support Program. Dis meer gefokus op om smallholder boere te kommersialiseer. Waar die ELIMA Tletsema funding is meer daar om armoede te verlig en hulle fokus op voedselproduksie inisiatiewe. Hulle investeer in infrastruktuur om produksie te unlock. So daar is nie 'n groot verskil nie. Dan wil ek julle vertel, elke jaar dan word die advertensie, dit is nou 2020 se advertensie vir CASP funding, word geadverteer. Daar het ek vir julle 'n voorbeeld van die aansoekvorm opgesit. Baie mense dink altyd as hulle na my kantoor toe kom, en hulle het net vir my 'n huurkaart miskien gestuur of net met my gesels. En as ek die ouer 'n maand kry in die straat, dan vra hy my hoe ver is my befondsing. Daar moet deeglike beplanning gedoen word rondom befondsing. Jou aansoekvorm met al die meegaande dokumente moet jou projek bemark. Dit moet jou boerdery reflekteer. So daar het ek vir julle gesit die checklist in die aansoekvorm. Jy moet 'n legal entity hê, so jy moet 'n besigheidsregistrasie hê. As jy net alleen is, dan kan jy deurgaan as 'n eenmansaak. So voordat ons enige aansoekvorm invat of werk daaraan, moet jy toegang tot grond hê. So ons kyk na 9 jaar en 11 maande huurkontrak en dit hang af wat jy wil boer. As jy nie lang harde infrastruktuur vestig nie, dan kan ons kyk na 5 jaar
huurkontrak. Maar eerstens kyk ons na die langtermyn huurkontrak en dan kyk ons, as jy met groente wil boer, moet jy 'n bewys van water hê. So jy kan nie net water onttrek uit die Tratra rivier of uit die Jan Dussels rivier nie. Jy moet 'n bewys hê daarvoor. En dan grondmonsters, soos die oom net al gesê het, dis belangrik grondmonsters, waterontledings, finansiële state, as jy nou al 'n tyd lank 'n boer is, en kontantvloei, 5 jaar kontantvloei is baie belangrik. Dan het ek sommer 'n bietjie gaan dink oor, wat is die uitdagings wat ons het in die Cederberg, wat boerdery aanbetref? En ek het tot die slotsom gekom dat baie van ons boere is meestal ouer boere, soos ons net al gesê het, ons moet die jong mense aktief kry, ons moet hulle betrek, en baie van ons boere is, hulle kan nie lees of skryf nie, en 'n boer in 'n vorm is allergies vir mekaar, hulle wil nie vorms invul nie. En dan die volgende uitdaging wat ons ervaar die afgelope tyd is die droogte. Dit het ons regtig allemaal geraak, behalwe die COVID. En dan taal. Niemand van ons wil Engels praat nie, ons is baie allergies vir Engels in die Cederberge. En jy wil, as daar 'n diens aan jou gelewer word, wil jy in Afrikaans jou diens hê of in die taal wat jy kan praat. Dit maak dit moeilik as jy met iemand moet kommunikeer en julle kan nie mekaar verstaan nie. En dan transport is regtig ook 'n probleem. Soos veral Wuppertalse mense wat ver moet travel om in die dorp uit te kom, en hoe moet jy jou outomaties vervoer as die pad nie baie goed is nie, dan kom jy met Allgold op die ou ende uit. En dan 'n groot kopseer is toegang tot grond. Baie van ons boere sit op gronde, hulle het nie 'n bewys nie, dat hulle daar mag boer nie. Dit is 'n groot kopseer, en daar in die Weskaap is maar min landbougrond beskikbaar, en al die meentgronde is tans mos nou het hier kontrakte, en dit is 'n groot kopseer. En dan limited resources. Baie van ons wil gaan boer, ons wil gaan groente boer, maar ons het nie water nie. Ons wil met diere boer, maar ons het nie groot genoeg grond nie. So ons hulpbronne in die Cederberg is ook baie beperk. So toe ek nou lekker van Niklaas geluister vanoggend, wat so passievol is rondom sy boerdery. En my opsomming was dat jy moenie al jou eiers in een mandjie gooi nie. So ek hoop jy dis volstruiseiers nie. Maar om aan te sluit by vandag se tema, wat is die voordele van gemengde boerdery? Dit ondersteun jou kontantvloei. So as die teeprys swak is, dan het jy dan hier van jou skape se kant af, het jy dan daar inkomste hê. So wat ek probeer sê is, moenie al jou eiers in een mandjie gooi nie. Probeer diversifiseer. En dan benut jou plaas optimaal. Doen 'n plaasbeplanning, soos die oom vroeër gesê het. Kyk wat kan jy waar plant. En dan kyk vir nuwe markte. En dan het ek sommer daar vir julle 'n slide gesit. Soos ek al vroeër gesê het, jy moet boer volgens jou beskikbare hulpbronne. Soos ons kan nie koring plant in die Cederberg, ons kan seker probeer, maar ons kan nie koring plant nie. So kyk na die klimaat, kyk na die hoeveelheid water. Nou, as jy kyk na die kaart wat ek daar bo gesit het, dan is ons grootste kommoditeit is rooibos tee. Kyk gou hoe min sitrus is daar, die geel gedeelte daar bo. En dan die wit gedeelte daar met die kolletjies is aardappels. So ons hoofkommoditeit in die Cederberg is rooibos tee. So graag wil ek net verder met julle deel suksesvolle projekte in die Cederberg. Ek werk tans in 'n projek Bergvallei. Hy is daar so 20 kilometer van Citrusdal se kant af, Redeling af, Paleisheuwel se kant toe. Dit is 'n land reform plaas. Hy is toegeken aan 'n begunstigde, Ronald van Skalkwyk. En Ronald het homself al oor en oor en oor bewys. Ons was al moedeloos oor die kragrekeninge wat ons gekry het, die lone wat hy moet betaal, maar Ronald het nooit gaan lê nie.
Ons het vir hom gehelp met 2 hektaar tafeldruiwe wat ons nou vir hom gevestig het. Ons het hom gehelp met besproeiing en dan ook insetkoste. Ronald is ook gekies hierdie jaar om deel te wees van die 50 Farmers initiatief waar ons 50 boere vat van klein boere af na kommersiële boere. Ons is trots om te kan sê ons het 2 van daai boere in die Cederberg. En dan verder hoef ek niks te sê van om Niklas nie. Om Niklas het hom vroeër vandag oor en oor al bewys. Om Niklas is 'n suksesvolle rooibosboer in die omgewing. En ja, dan die volgende projek is Maries. Sy is van Wuppertal oorspronklik. Ons is tans besig om vir haar te help met agri-processing. Ons fokus daarop. Sy het 'n dogtertjie, toe sy nou haar eerste kind het, toe haar dogtertjie ekseem gehad. En toe sy begin eksperimenteer met rooibos water en sy het haar kind se gesig begin was. En so het sy op die ouende het sy produkte uit rooibostee gemaak, soos rooibos hand wash, body wash. En ja, sy het laas jaar met sy by die Female Farmer Entrepreneur Awards, wat gewoonlik rondom Mei maand is, het sy die Ministerial Award gewen. So dan droogtehulp. Ons kry droogtehulp die afgelope 5 jaar. Ons het Februarie maand laas hierdie jaar droogtehulp gekry. Een ronde droogtehulp in die Cederberg is ongeveer 4 miljoen rand. En 437 boere kry droogtehulp in die Cederberg omgewing. Daar is tans nie hulp beskikbaar nie, ons fondse is uitgeput. En dan nog 'n suksesvolle program wat my baie na in die hart lê, is die opkomende boer expo skou, wat ons begin het 5 jaar terug en hoe ons gegroei het die afgelope 5 jaar met Agri Expo in ons hand. Uit hierdie skou uit het ons al baie hoogtes bereik. Ons het dit begin as 'n klein skoutjie en ons het gegroei tot later het ons oor die 200 mense gehad by die opkomende boer expo skou. En uit hierdie skou uit het ons begin om opleiding aan te bied en ons wil graag hê ons wenners moet kommersieel begin skou. So 2016 het ons maar 84 boere daar gehad met 78 diere. In 2017 het ons 191 boere by die skou gehad en 105 bokke en skape. 2018 het ons 220 boere daar gehad met 200 bokke en skape. Ons kon nou ongelukkig nie hierdie jaar 'n skou hou nie, as gevolg van die COVID. So wat het hierdie skou vir ons beteken in die Cederberg? Dit dien as 'n lekker netwerk waar ons lekker by mekaar kan kom, soos ons geleer het vandag by Etienne. Dit dien as opleiding. As jy nou vanaand huis toe gaan, dan kan jy nou sien wat Etienne nou vandag gesê het. Dan kan jy nou gaan kyk of jy 'n plat kruis of 'n groot kruis het. En dan advies. En dit maak markte oop vir jou. Een van die klein boere wat ook nou al afgelope 5 jaar skou, hy verkoop nou sy ramme en hoe hy gegroei het en waar hy begin het. En dan die grootste ding van die skou is vir my is, dit motiveer ons boere. Dit maak dat jy wil terug gaan huis toe en jy wil gaan kyk hoe jy, ek meen, aan die begin van die jaar het ek nog nie eers klaar vakansie gehou nie, aan bel die boere al en vra hulle vir my, ons moet nou al, wanneer is die skou, ons moet nou ons goedjies begin een kant sit en ons moet begin voer en regkry vir die skou. En dan die blootstelling, dis die enigste platform waar klein boere kan blootstelling kry vir hulle diere. En dan die belangrikste punt van die skou is maar om rasstandaarde te verbeter. Hoe moet 'n ideale stoetdier lyk, of nie, dit hoef nie noodwendig 'n stoetdier te wees nie, hoe moet 'n ideale ooi lyk? So wat kan die opkomende boere vir die skou beteken? Dis ontwikkelingsgeleenthede vir die algemene skou. Borge is baie meer betrokke vanuit die klein boere betrokke is. En dan staatsinstansies is betrokke. En dan soos ek gesê het, dis die enigste platform waar opkomende boere hulle diere kan skou. En dan, as ek 'n bietjie skaars was die afgelope tyd, ons het in COVID tyd het ons huistuine gedoen, wat ons COVID support gardens,
Ons het 20 in Grawater gedoen, ons het 20 in Elandsbaai gedoen en ons het 20 in Lambertsbaai gedoen. So dit is waar ons, soos ek vroeger gesê, die suitcases waar ons mense help om 'n tuintjie agter in sy jaar te maak. So ons help met saaitjies en kunsmis en toerusting. En ek het net die tyd gehad die week nie, maar as jy ooit verby Grawater ry en jy ry oor die brug en kyk jy daar aan jou linkerkant, is 'n oom wat asma het. Daai oom se hele jaar is vol groente geplant. En hy het sy tank daar en hy maak sy goed nat, maar dit is nogal motiverend om te sien. En dan wil ek graag net vir julle sê van die van julle wat nie weet nie, ons het 'n kantoor hier in Klein Willem in die Hoofstraat. Die areas wat ons ondersteun is baie groot. Heidiglik in die kantoor is net myself en Irmelin Speelman, sy is die dieregezondheidstechnikus. Ons het nie op die oomblik 'n admin dame nie. So die areas wat ons bedien is Lambertsbaai, Grawater, Elandsbaai, Citrusdal, Klein Willem, Doringbos area, die hele Woopertaal en dan tot Trawal grens. So daar het ek my net vir julle 'n slide gesit om te wys waar oral kantore, departement landboukantore is in die Weskaap. Soos julle kan sien, daar is Langgewens proefplaas, daar is by Woester 1, Elsenburg en dan Tuigerhoek, Oudtshoorn en Oud-Twaniqua. So, ons bestuurder wat oor ons kantoor is in Klein Willem, is in Vredendaal kantoor gestationeer, hy is ons distriksbestuurder. Sy naam is Marius de Rand. So alle aansoeke wat ons kry vanaf Klein Willem kantoor, gaan na sy kantoor en hy stuur dit na die relevante CPACs. Dan, net om af te sluit, wil ek graag vir julle die fotootjie wys van there's always a way. Dit maak nie saak hoe die lewe jou druk nie, daar is altyd 'n manier om bo uit te kom. So positiewe gedagtes kan jou dag verander, maar 'n positiewe mindset kan jou hele lewe verander. Baie dankie. Baie dankie Rihanna. Is daar enige vrae uit die gehoor uit vir Rihanna? No questions. We've got an online question here from Gwen Foster. Gwen, thank you for your support. You've sent in a few questions over the past few weeks. Thank you for the information. Gwen says, which programs in the Western Cape Agriculture Department addresses market access requirements? And to tie up to this, do the funding program support computer equipment and communications? So Gwen wants to know about market access and is there programs available? Ja, daar is market access programme beskikbaar. Ek kan hulle in kontak sit met die personeel by Elsenburg. Ook met ons ekonoom as dit plaaslik is. Ons het toevallig hierdie week het ons met Maries, minister Meyer was hierdie week by ons en toe het hy gesê, alles is nou goed en wel, Maries se produk is nou op die mark, maar wat is verder? Hoe gaan ons haar produk in die wereld bekend of versprei kry? En toe het hy aanbeveel die Market Access program. So Edwin Bossel werk daarmee op Elsenburg, so julle kan net vir hom kontak. Baie dankie, Rihanna. Ja, Gwen, I think what we must do is if you can maybe just send us your email address and your contact details and then Rihanna will put you in touch with the correct people. Rihanna, baie dankie. Ek dink ons kan vir Rihanna 'n lekker hande klap gee. Ons is ongelukkig hardloop ons 'n bietjie agter tyd en ek moet afsluit en ek moet 'n paar woorde sê. Dit was regtig vir ons 'n voorreg om hierdie Dresia Bonga daar aan te bied. As hier enige vrae nog uit die gehoor het is, Rihanna, Etienne, om Niklas, Jannie, Toye is nog hier tydens ete, hulle sal nog so vir 'n uur hier wees, so voel gerus vry om met hulle te gesels na die tyd, hulle is hier. So enige vrae uit die gehoor het, kom ons hanteer dit tydens middagete. I feel so humbled by Dresia Bonga days.
En ek wil begin met 'n paar punte wat vir my uitgestaan het ter afsluiting van vandag en van die drie Seabonga daar wat Agri Expo aangebied het in samenwerking met die departement. Ek dink as ons na Beaufort West kyk en ons dink na wat Dr. Louis de Pessani daar gesê het, het gesê dat ons moet vir 'n droogte beplan wanneer dit met ons goed gaan. Ons moet nie beplan vir 'n droogte as dit droog is nie. Daai jare as dit swaar gaan, as dit goed gaan met ons, dan moet ons reeds beplan vir die droogte. Hans Greef het gesê, sorg vir jou diere en dan sal hulle vir jou sorg. Beauty van die Mouet Trust, Beauty said, we must build relationships. Ons moet verhoudinge bou. Ons het nou vandag weer gehoor. As jy nie verhouding met jou buurmense het, as jy nie verhoudinge met die kommoditeite het nie, dan gaan jy agterbly. Jy moet verhoudings bou met die departement, jy moet verhoudings bou met die mense in die bedryf. Gawie van Heerden van Consortium het vertel van hoe hulle gegroei het met rassestrede die afgelope paar jaar, want hulle die fancy goed op die skape gelos. Daai rasstandaarde wat mense so op konsentreer het, hulle bietjie een kant toe geskuif en hulle het gesê, hulle selekteer in die eerste plek vir 'n ooi of 'n skaapooi en 'n ram wat produktief is. Dis die eerste ding waarna hulle kyk, kyk na produksie. Daarna kan jy na die ander goed kyk. Wianka het afgesluit en vir ons gesê dat die departement van landbou in die Weskaap is open for engagement. Hoe mooi is dit nie? Ons het toe Grassie Park toe gegaan en ons het 'n Engelse dag gehad. En Donald Meton het gesê, know what you want to farm with. Moet nie net kom en net boer. Weet in jou hart wat jy wil mee boer. Leon het gesê, Leon Kreer af van die Universiteit van die Vrystaat het vir ons gesê dat ons moet kyk na die dieregesondheid. Let op, jy sien daar in die kamp en jy sien daar so 'n ooi wat een kant lê. Hoekom lê daai ooi een kant? Maar jy sal dit nooit weet as jy nie oplet nie. Jy moet oplet na jou diere. Chris Hartsenberg af van klein skooltjie in Berlaar. Chris wil 'n verskil maak in sy gemeenskap met landbou en hy het dit reg gekry, hy kry dit reg. Ons het oorgegaan na Rensha Manuel toe en ek dink dat as daar nou 'n mooi Afrikaanse woord is wat ek nou kan gebruik of 'n frase is, dan is dit jy met jou tee sit. Sit jou tee vir wat jy wil bereik. Rensha het hoeveel voorleggings vir soveel mense geskryf, soos in 50 applications en goeders en mense raad gevra. En op die ouen vandag het daar een of twee mense teruggekom, maar daai een of twee mense het gemaak dat Rensha vandag 'n suksesvolle vroue boer is in die Kaapse vlakte, in Hanover Park, waar hulle so skiet. Boer Rensha by haar seun se skool op 'n stukkie grond wat hulle nie gebruik het nie. Wat 'n mooi story is dit nie. Ons sê baie keer ons het die grond nie. Kyk 'n bietjie van die skole om jou is nie, wat dalk 'n stukkie grond het nie. Dis 'n mooi story. Jerry Aris het gepraat van, weer eens, die departement van landbou in die Weskaap is open for engagement. Praat met ons, ons het die mense op die grond. Doen moeite om by die mense uit te kom. En minister Ivan Meyer het vir ons baie mooi gesê dat hier in die Weskaap doen hulle eers navorsing oor iets en dan beplan hulle dit en dan implementeer hulle dit en dan stap hulle pad met die mense. Dis nie soos in die ander provinsies wat hulle net 'n ding doen omdat iemand nou iets sê nie. Hulle beplan dit eers. En ja, dit was vir my baie mooi. Om terug te kom na vandag toe, ek gaan nou afsluit. Toe, baie dankie aan jou. Ek gaan nou vir Eunice Joubert vra, ons bemarkingsbestuurder, om vir julle elkeen 'n geskenkie namens Standard Bank oorhandig. Maar ek wil net dat ons die online gedeelte afhandel. Toe het gesê, doen jou huiswerk. Daar een ding is wat julle moet saamvat vandag. Doen jou huiswerk. Maak seker dat as jy iets plant, dat dit die regte ding is wat jy plant. As jy 'n ding plant, weet wat om te doen. Oorom Niklas, hoef ons nie te praat, die weer eens, bou verhoudings, maar boer ook met passie, en weet waar jou prioriteite lê. As jy vandag jou skaap kos gegee het, of jy die water gegee nie, weet waar jou prioriteit lê nie, om aan by jou vrou te loop inkruipie, want is koud nie. Jou prioriteit lê om te sorg na jou diere. Jou prioriteit is om dalk die pomp te loop aansit, en hy goed wat dalk vannag kan vrek ruip, water te gee, dat hulle môre weer reg is. So jy moet jou prioriteite ken. Jannie het vir ons geleer, kyk na die alternatiewe wat daar is. Wolskaap is alternatief. Doen bietjie navorsing oor dit. Kyk 'n bietjie of dit kan werk in julle wêreld, maar kyk ook na ander alternatiewe.
En dan het jy natuurlijk, ek denk, as daar een ding is wat by my uitstaan, is het passie. Passie vir wat jy doen. Jy moet passionate wees. Be passionate about farming, about what you want to do. Dit help jy sit en kyk TV, maar jy wil ook graag een boer wees. Boer so lang hier in jou eie jaard, man. Want dan begin jy al met iets. Jy moet die passie het om te wil doen waar jy wil uitkom een dag. En dan wil ek afsluit hierdie Siyabonga daar en specifiek vandag ook. En ek glo ons sal nog baie Siyabonga daar in die toekomst het, saam met die departement en saam met ons ander vennote, Standard Bank en so meer. En ek glo ons sal nog mense bykom. En ek wil hierdie by Rihanna steel vandag. Rihanna het gesê, ons almal sy harte klop landbou. Amal wat hier online ingeteken is, amal wat hier sit, amal wat die daar bygewoon het. Ons amal sy harte klop landbou soos ons hier sit. En landbou bring mense by mekaar. Agriculture brings people together. Agriculture makes a difference in our communities. En dit is vir my lekker om te kan sê dat hierdie drie Siyabonga daar was een reuse sukses. Baie dankie aan amal betrokke en ons sien julle gauw weer met ons volgende Siyabonga daar. Baie dankie.